Goeiemôre almal. Ek groet julle in die naam bo alle name Koning Jesus Christus. My naam Koert Jordaan. My bediening staan op vir Jesus. Ek dank U vir die wonderlike voorreg om altyd bietjie wysheid met mekaar te kan deel en ook vir waardevolle ondersteuning, liefde en bemoediging. En dankie vir almal wat so af en toe inloer. Dit word opreg uit my hart uit waardeer. Ek wil vandag gesels met elke liewe persoon wat deur God geskaap is, elke siel, wit, bruin en swart, man, vrou of kind in hierdie land en hierdie wêreld. Ek wil van vanoggend gesels met elke jong man, elke jong vrou wat betrokke is by homoseksualiteit. Ek bid ek wil graag gesels met hulle ouers. Ek wil ook gesels met elke geestelike leier, elke geestelike kerkinstansie, Christelike kerkinstansie en natuurlik elke lidmaat. Ek wil graag vandag dit wat die Heer op my hart gelê het, wil ek vandag op die tafel neersit. En dit is vir my baie, baie belangrik dat ons altyd mekaar sal respekteer, in liefde mekaar sal bemoedig en sal ondersteun wat dit aanbetref. En ja, die woord sê moet nie aan 'n ander mens doen wat jy nie in jouself gedoen wil hê nie. En ek wil vandag vir julle sê dat hier's baie dinge wat die Heer op my hart kom lê het, en ek wil julle graag uitnooi almal vandag dat ons sal hande vat en dat elkeen vir hom 'n lekker koppie koffie sal kry of 'n koppie tee en deur hierdie leerstelling sal werk. En ek vat natuurlik volle verantwoordelikheid vir dit wat hier gespreek gaan word, en baie belangrik in my voorbereiding het die Heer dit hard en duidelik ook op my hart gesit om natuurlik alles wat uit my mond uitkom te staaf en te bevestig uit die woord uit die Bybel uit. Dis hoe die Here dit wil hê. Ek wil almal uitnooi om ook 'n pen en papier byderhand te hou, en ook baie welkom om jou Bybel nader te trek. En dan baie belangrik, daar is skrifte wat ek fisies gaan lees in hierdie leerstelling, en dan is daar skrifte wat ek net die skrifte gaan noem wat jy natuurlik op jou eie kan gaan deurlees. Soos ek deur die leerstelling gaan, dit wat die Here op my hart kom lê het, dit is baie belangrik. As ek elke skrif moet lees, sal dit net eenvoudig te lank wees, en op die einde van die dag wil ek graag die boodskap wat op my hart druk, vertrou die Here dat hy die harte van mense ontvanklik sal maak, dat hy hulle deur die Heilige Gees sal oortuig, en natuurlik dat hy die kunsmis in die water sal gooi en die lande sal inoes as die saad ryp is. Dit is belangrik, en dit gaan ook oor wedersydse respek. Onthou, die Here is baie lief vir ons. En ja, dit wat die Heer op my hart kom lê, wil ek vandag vir jou sê, luister na hierdie leerstelling, werk lekker saam met deur en geniet dit, want weet jy wat, ek doen dit tot lof en eer van die Heer, en soos ek weer eens sê, ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek op die tafel neersit. Dit is baie belangrik dat almal sal verstaan dat ek nie hier is om enige persoon, enige instansie, enige kerk, enige geestelike leier sleg te sê, te beskuldig of te verneder nie. Op die einde van die dag sit ek net alles wat ek weet op die tafel neer. As ek nie my werk doen nie, is jou bloed op my hande, volgens Esegiël 3 vers 18 tot 21. Dit is wat die woord van God ons leer. Nog 'n skrif wat dit hard en duidelik maak is die volgende, Jeremia 1 vers 17. Ek lees dit vir julle. Maak klaar, staan op, sê vir hulle alles wat ek jou beveel. Moenie vir hulle skrik nie, want dan verpletter ek jou voor hulle oë. Jona het ook gedink hy kan wegkruip vir die Here. Hy het op 'n harde manier geleer. Hy het op 'n harde manier geleer. So as die Here jou oproep om 'n spesifieke werk of taak vir hom te doen, moet jy voluit gaan en hom verheerlik in goeie en slegte tye. Jy moet hom loof, eer en prys terwyl jy die job doen wat hy op jou hart gelê het. Ons kan nie bang raak, weghardloop of wegkruip as die plaas vir ons Christene te warm word nie. Sadrag, Mesag en Abednego het nie weggehardloop voor hulle in die oond gegooi is nie. Selfs Daniel ook, voordat hy by die leeukil ingegooi is, het hy nie weggehardloop of weggekruip nie. Hy het volstaan in sy geloof. God het uitkoms en oorwinning gegee. So moet ons ook vashou aan God se oorwinning binne ons kerke, laat ons weer as 'n eenheid saam kan staan en verenig. Ons God kan enige persoon, net so Saulus in Handelinge, binne sekondes verander tot voordeel van sy koninkryk. Ja, my liewe broer en suster, God vat 'n man so Saulus en binne 3 dae maak hom een van die grootste apostels in die Bybel. Dit is die mag van ons God. Hy maak die onmoontlike moontlik. Al die lof en eer kom hom natuurlik toe.
Daar is ongelooflik baie verdeeldheid in ons kerke. Na jarenlange vergadering, stemmerij en bijdraas het die enige kerk besluit om onder die wereldse beginsels en politieke druk te soeg. Hulle wil nou die wereld en die Christendom gelyktydig bearbei en gee vir elke kerk sy eie keuse om te maak wat hy goed vind, solang samehorigheid en liefde natuurlik hoogtyd vier. Van wanneer af sit Satan en Jesus op een stoel, sal ek ook graag wil weet. My liewe broer en sister, julle maak van God sy genade en van Jesus se kruisdood 'n bespotting. Jesus het sy liggaam laat breek en die bloed laat vloei om ons uit genade te kan red. Nergens in die Bybel sal jy lees dat Jesus vir ons toestemming gee om verder voort te leef in sondes nie. Julle ken nie die waarheid nie, omdat die Gees van waarheid nie binne julle lewe nie. Die kerk het 'n besigheid geword. Daar is goeie geld om te maak in die naam van ons Here Jesus Christus. Julle geloof is kragteloos. Dit beteken absoluut niks nie. As jou geloof jou niks kos nie, dan beteken dit ook niks nie. Duidelik word daar geluister na almal behalwe die Heilige Gees. Die enige kerk se nodes en leierskap het besluite gemaak sonder om die een liggaam van Christus te nader, sonder om die bydra van baie ander Christelike kerkinstellings of instansies, internasionale deelname, media, Christelike gemeenskap en sy lidmate in ag te neem, sonder om die stem van die Heilige Gees in ag te neem. Julle het na julleself, na ander, maar nie na God geluister nie. Soos 'n dwaas staan die NG Kerk verdeel tussen twee diversiële keuses en standpunte. As een van die lang lewende Christelike kerkinstansies van Suid-Afrika het julle die Here geval in julle verantwoordelikheid. Indirek het julle vir Satan 'n lat gegee om ons God en ons geloof te verag en met disrespek te behandel. Julle wil compromise aan God se woord. Julle wil swaai en draai aan God se voorskrifte en bepalings net omdat julle die volle waarheid van God se woord nie verstaan nie. Julle het wêrelds geword. Een skande vir enige oprechte Christen hier buite. Julle is verantwoordelik vir baie verdeeldheid en ongemak binne ons kerke. Die NG kerk is nou op 'n dwaalspoor waar mense in beheer is en nie die Heilige Gees nie. Julle is ongehoorsaam, mislei, sonder gevoel vir die werklikheid en realiteit om julle. God se waarskuwing vandag is hard en duidelik. Die Here gee vir my Jesaja 5 vers 20. Elende wag vir die wat sleg goed noem en goed sleg, wat van duisternis lig maak en van lig duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. Nou gee die Here ook vir my Maleagi 2 vers 17. Ek lees dit vir julle. Luister hierdie kragtige woord. Julle het die Here moeg gemaak met wat julle gesê het en dan vra julle nog, waarmee het ons hom moeg gemaak? Julle het dit gedoen toe julle gesê het, vir die Here is almal wat verkeerd doen, goeie mense, hy hou van hulle. En toe julle gevra het, waar is die God wat reg moet laat geskied? As dit wat ek sê vandag, as dit wat ek sê en wat ek verkondig uit myself uit is, sal daar absoluut niks van kom nie. Maar as dit wat ek vandag verkondig van die Heilige Gees afkom, sal niemand my kan stop nie. Dit wat verborge is vir baie van ons Christene hier buite word vandag deur die krag van die Heilige Gees aan ons almal geopenbaar. Die duisternis word in die lig gebring. Niemand kan die lig uitdoof nie. Wat vir baie kerke, geestelike leiers en nog baie ander medebroers en susters in die Here Jesus Christus as die waarheid beskou word, is in der werklikheid 'n halwe waarheid en nie die egte suiwer evangelie van Jesus Christus nie. Dit is hoekom daar soveel verdeeldheid in verskillende kerke is, want daar is geen vrug en seën op 'n halwe waarheid van God se woord nie. Sondebelydenis vind nie eers in ons kerke plaas nie. Bevryding vind ook nie in ons kerke plaas nie. Om die waarheid te sê, weet mense nie eers wat sonde is nie, want niemand leer hulle dit nie. Mense luister na hulle self, na ander, maar nie na die stem van die Heilige Gees nie. My liewe broer en suster, wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? En wat sien God as sonde? Dit is hoekom die wet en gebooie daar is, om vir ons te leer wat reg en verkeerd is in God se oë. Die Here gee vir my Matteus 5 vers 17 en 20 om vir julle te lees. Moenie dink dat ek, dit is Jesus Christus, die Seun van God wat hier praat. Moenie dink dat ek gekom het om die wet of die profete ongeldig te maak nie. Ek het nie gekom om hulle ongeldig te maak nie, maar om hulle volle betekenis te laat kry. Dit verseker ek julle, die hemel en die aarde sal eerder vergaan as dat een letter of letterstreepie van die wet sal wegval voordat alles volëindig is.
wie dan ook een van die geringste van hierdie gebooie ongeldig maak en die mense so leer, sal die minste geag word in die koninkryk van die hemel. Maar wie die wet gehoorsaam en ander so leer, sal hoog geag word in die koninkryk van die hemel. Ek sê vir julle, as julle getrou het aan die wet, nie meer inhou as die van die skrifgeleerders en fariseërs nie, sal julle nooit in die koninkryk van die hemel ingaan nie. My liewe broers, sister, die woord is hard en duidelik. Nog 'n skrif wat die Here my gee. Daar is soveel ander skrifte wat dit staaf en bevestig, maar hierdie is wat op my hart gelê word. Romeine 3 vers 20 en vers 31. Daarom sal geen mens op grond van wetsonderhouding deur God vrygespreek word nie. Inteendeel, deur die wet leer 'n mens wat sonde is. Luister vers 31. Hef ons dan deur die geloof die wet op, beslis nie, ons laat die wet juis tot sy reg kom. So dis hoekom die wet daar is om vir ons te leer wat reg en verkeerd is, wat sonde is in die oog van die Here. As ons kyk na die leerstelling van genade, ons kan maar in sonde bly voortlewe, dis wat die leerstelling van genade ons sê. Ons kan maar in sonde bly voortlewe, want ons val onder die genade. So ek kan maar seks hê met my ma, met my hond, en met 'n ander man van my keuse. Ek kan rondtoer en verkrag, moord pleeg, steel en ander verdruk, daar's nie 'n probleem nie. Om die waar sê, kan ek 'n satanis ook wees. Ons almal gaan hemel toe. Jesus Christus het klaar die prys betaal. My liewe broer en suster, hoe absurd. As ek hierdie leerstelling moet glo, kan ons net sowel al die Bybels van die wêreld op een hoop gooi en aan die brand steek, want ons almal gaan hemel toe. Dit is absoluut belaglik en skokkend om so te dink en hierdie dwaase leerstelling te glo. Dit is 'n leen uit die put van die hel uit. Waar kom sondebelydenis heiligmaking dan vandaan? Hoe word jy wedergebore as jy nog steeds in sonde bly voortleef? Jesus het vir die vrou wat op oorstel betrap is gesê, gaan uit en sondig nie meer nie. Nie laat wiel en gaan gooi kole nie. Daar staan geskrywe, ek gee nie die skrifte. Dit kan jy gaan lees natuurlik in Johannes 5 vers 14 en Johannes 8 vers 11, wat ek dit staaf en bevestig. 'N Mens se liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees uit. Elke afdeling moet gesuiwer en geheilig word. Alles deur die krag van die Heilige Gees in Jesus Christus se kosbare naam. Die genade van God en die bloed van die lam is vir elke liewe siel beskikbaar. Enige sonde is vergeefbaar behalwe as jy die Heilige Gees gelaster het. In God se woord lees ons van 'n man met die naam Simon. Net soos baie van ons het hy ook gelowig geword. Hy is ook gedoop, maar het nooit die Heilige Gees ontvang nie. Hoekom nie, my liewe broer suster? Want hy was aan sondes verstrik geweest. Hy was vasgevang aan sondes geweest. En dit kan jy gaan lees. Ek staaf en bevestig dit in Handelinge 8 vers 9 tot 25. God het ons nie geroep om onseelik te lewe nie, maar om heilig te lewe. Wie hierdie voorskrifte verwerp, verwerp dis nie net, maar net 'n mens nie. Hy verwerp God wat ook sy Heilige Gees aan julle gegee het. As jy tot bekering kom, ontvang jy God se Gees. Dit is nou die Heilige Gees. God se Heilige Gees wil nie saam met jou dronk word nie. God se Heilige Gees wil nie saam met jou rondtoer nie. God se Heilige Gees wil nie saam met jou moord pleeg of verkrag nie. God se Heilige Gees wil nie saam met jou homoseksualiteit beoefen nie. God se Heilige Gees wil nie saam met jou haat of jou Sabbatdag onheilig nie. God se Heilige Gees wil nie saam met jou afgodsdiens beoefen of valse gelowe aanhang nie. So kan ek aangaan, my liewe broer, suster, oor elke liewe sonde in die Bybel. Ek bekragtig dit in 1 Tessalonisense 4 vers 3 tot 8. 1 Tessalonisense 4 vers 3 tot 8. In vandag se lewe word alle sondes onder die dekmantel van liefde, genade en menseregte onder die mat ingevee en goed gepraat. Die woord sê, luister na die woord, God is heilig, ons moet ook heilig lewe. 1 Petrus 1 vers 15 en 16. Dit is hoekom baie Christene nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie. Hulle siel, gees en vlees vasgevang in die bose mag van Satan. Die Satan maak hulle blind en doof vir God se woord. Die Satan draai kettinge om hulle voete, want hy het regte oor hulle lewe. Geen sondebelydenis,
geen bevryding, geen vrug en seën op jou lewe nie. Orde in God se kerk en gemeente, baie belangrik. God se kerk, se gemeente, dit is 'n plek van heiligheid. Dit is 'n plek van gebed. My liewe broer en suster, as jy aan pornografie verslaaf is, gaan ek definitief nie toelaat om Blue Movies binne God se kerk te kyk. Jy gaan jou nie toelaat om Blue Movies binne God se kerk te kyk. As jy hoereer en verslaaf is aan seks, gaan ek jou nie toelaat om seks binne God se kerk of gemeente te hê nie. As jy gemeenskap het met diere, gaan ek jou definitief nie toelaat om jou verslawing binne God se kerk gemeente te bevredig nie. As jy pedofiel is, gaan ek definitief nie my gemeentelede se kinders vir jou uitleen om hulle te betas, te molesteer, te ontvoer of te verkrag nie. Dit sal nie binne God se kerk gemeente toegelaat word nie. As jy homoseksualiteit beoefen, sal ek nie toelaat dat jy binne God se kerk, binne sy gemeente hande vashou, soen of mekaar bevredig of stimuleer nie. So kan ek aangaan vir ure. Nooit kan sonde goed gepraat word. Die God haat sonde. Jy gaan nie vir God met sonde behaag nie. God is 'n God van orde, van wette en reëls, 'n God van heiligheid, 'n God van gehoorsaamheid. As ons kerk dan alles so reg en goed doen, soos baie van hulle voorgee, hoekom al hierdie siektes soos kanker waaraan duisende Christene jaarliks doodgaan? Hoekom al hierdie moorde, verkrachting, verdrukking, al hierdie diefstal, haat, egskeidings, al hierdie dwelms, oneerlikheid, liefdeloosheid tussen ons mense? Duidelik is daar baie groot probleme. My liewe broer en suster, is dit normaal? Nee, my liewe broer en suster, daar is groot fout. Kom staan vandag saam met my op Tafelberg, dan sê jy vir my of jy die Heilige Gees binne hierdie land van ons kan raak sien. Nee, my liewe broer en suster, hy is nêrens te sien nie. Ons land is geestelik siekie buite. En vandag gaan ek aan die hele wêreld bewys hoekom ons sit waar ons sit. Soms is jou siening van die waarheid nie noodwendig die volle waarheid wat God se woord ons leer nie. Dit is hoekom daar soveel verdeeldheid tussen ons is. Kyk hoeveel verskillende kerke is daar buite. Dit is skokkend, man. Oral sien ek rooi ligte. Ons dien een God en ons lees een Bybel. Nou hoekom al hierdie verskillende kerke? Hoekom? Want ons luister na onsself, na ander, maar nie na die stem van die Heilige Gees nie. Die woord sê daar moet geen verdeeldheid tussen ons wees nie. Die Here gee vir my die skrif 1 Korintiërs 1 vers 10. Luister na die woord van die Here. Ek doen 'n beroep op julle almal, broers, in die naam van ons Here Jesus Christus, om een gesind te wees. Daar moet geen verdeeldheid onder julle wees nie. Julle moet een wees in dieselfde gesindheid en met dieselfde oortuiging. Baie belangrik, die Here vra, die Here gee vir my 1 Korintiërs 12 vers 12 tot 31. Dit is die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus. Ek noem dit die geestelike volk van God. Vertel enige persoon wat sy hart vir Jesus gee om hom aanneem as verlosser en saligmaker, as koning van sy lewe, kan deel word van die een liggaam van Christus. Of hy wit, pink, pers of swart is, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho of Zulu praat, hy is welkom, want die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, is 'n geestelike liggaam in die geestes realum. Nou baie baie belangrik, 1 Korintiërs 12:26 sê die Here, as een dit lei ons almal saam. Die hand kan nie die voet verwerp en ook nie die oor die neus nie. Ons is almal deel van die een liggaam van Christus. Om 'n Christen te wees is glad nie 'n one man show nie. Dis hoekom eensgesindheid so belangrik is, dat ons laat daar nie verdeeldheid sal wees nie. Dis vir die Here so belangrik dat ons hande sal vat en die pad saam sal stap. In die hemel het daar nie 'n NG kerk, 'n AGS kerk, 'n lewende woord kerk, CRC kerk, leding Christus kerk nie. Jy het of die Heilige Gees binne jou of jy het dit nie. Klaar. Jy het of die Gees van God in jou of jy die anti-kris binne jou. Daar's nie rassakwotas of verdeeldheid in die hemel nie. Tyd vir saam staan, my liewe broer en suster. Daar's 'n verwoede aanslag op ons geloof, op ons kerk en die lidmate, op die geestelike leiers en die heilige woord van waarheid wat deur die Heilige Gees geïnspireer is. Dit is nou die Bybel. Die Satan wil van ons God en ons geloof 'n bespotting maak. Die Satan wil ons uittart. Hy is mak hier buite. Ons geloof is kragteloos. Ons dra geen vrug en seën van ons bekeerings nie. Die Satan is besig om ons God te diskrediteer. Ons Christene sit in kerkspeel hier buite. Ons kom nie by die job uit nie. Ek lees nou die dag van 'n jong man wat sy lewe vir Jesus Christus gegee het. Hy is op moedverlore vlakte en opgehou om 'n Christen te wees. Hoekom? Want hy kan nie teen die sonde weerstand bied nie. Hy val die hele tyd terug in sonde. Hy is swak en voel nie goed genoeg om 'n kind van God, 'n Christen genoem te wees nie. Hy stel Jesus die hele tyd teleur.
Weet julle hoekom? Hy het jou moontlik nooit sondebelydenis ontvang nie. Hy het ook jou moontlik nooit bevryding ontvang nie. Hy het nooit sondebelydenis gedoen, nooit bevryding ontvang nie. Dit is 'n kritieke fout aan die kant van ons kerke. Die Here gee vir my Johannes 8 vers 34 tot 36. Luister na die woord van die Here vandag. Jesus sê toe vir hulle, dit verseker ek julle, luister mooi. Elkeen wat sonde doen, is 'n slaaf van die sonde. Baie belangrik, 'n slaaf bly nie vir altyd by die huisgesin nie. 'N seun bly vir altyd. Eers as die seun julle vry maak, sal julle werklik vry maak. Onthou, 'n ander naam vir sonde in vleeslike taal praat ons van sondes, die sondes soos Sabbatdag en homoseksualiteit en voorhuwelikse seks, maar in geestelike taal praat ons van Satan en sy bose magte. En dit waaroor hierdie skrif gaan. Elkeen wat sonde doen is 'n slaaf van die sonde, verstaan jy? En dan baie belangrik, Romeine 7:20, 'n kritieke skrif. Luister na hierdie woorde. En as ek nou doen wat ek nie wil doen nie, dan is dit meer ek, dan is dit nie meer ek wat dit doen nie, maar die sonde wat in my woon, Romeine 7 vers 20, daai woord praat hard en duidelik, so, baie belangrik, as jy begin dinge doen wat jy nie wil doen nie, dan is dit die sonde in jou, wat dit deur jou doen, die geestelike aspek van jou siel en geestes area. Jy kan nie die hele Bybel, jy kan die hele Bybel uit jou kop uit ken, my liewe broer en sister, as jy nie kennis het van die oorlogsveld nie, kan jy nie saam praat nie. Jy sal enige vers uit die Bybel uithaal om jou valse sienings en leerstellings te staaf en te bevestig. Toets die woord met die woord. Luister na die stem van die Heilige Gees. Hy sal jou lei in waarheid. Die Bybel waarsku ons oor valse Christusse en valse profete. Die Satan maak van ons geestelike leier blind en doof hier buite vir die egte suiwer evangelie van God. Baie van hulle se voet is in ketting vasgedraai en daar gee die Here vir my twee skrifte, Matteus 24 vers 24 en Matteus 7 vers 21 tot 23. Dan gaan ons verder aan, die woord sê, dit is wysheid om die Here te dien. Wysheid om die Here te dien, Psalms 111 vers 10 gee die Here vir my. Christene hou daarvan om vingers te wys en sonde uit te wys, maar hulle doen niks om die probleem op te los of uit te sorteer nie. Dit is hoekom Christene so gehaat word. Ons hou daarvan om te oordeel en te dink ons is beter as 'n ander. Baie hou daarvan om af te kyk op ander. Die oordeel, straf en vergelding kom God toe. Dit kom nie jou toe nie, dit kom nie my toe nie, dit kom ook nie vir Satan toe nie. Alle oordeel, straf en vergelding kom God toe. En daar gee die Here vir my die skrif in Hebreërs 10 vers 30. Hebreërs 10 vers 30. Mense gebruik nagmaal, maar ondersoek nie hulle harte nie. Hulle is nie opreg, verlos en bevry van die bose magte en gevangenskap en geestelike bindings van Satan. Daar gee die Here vir my 1 Korintiërs 11 vers 28 tot 32. 1 Korintiërs 11 vers 28 tot 32. God se perfekte wil vir ieder en elk van ons is om kinders te hê en families te bou, om die aarde te bewoon en baie te word. Die anti-kris se plan is om die voortbestaan van die mens te stop, te verwoes en te vernietig. Man en man en vrou en vrou kan nie kinders hê en baie word nie. Hulle gebruik alternatiewe roetes van aanneming en surrogaat swangerskappe. Dis die roetes wat hulle volg. Die mens het altyd 'n wêreldse plan om te beweeg in 'n rigting waar daar nie regtig baie is nie. Alles deel van die sondige natuur binne hulle. Alles om die gesag en die autoriteit wat van God se woord te ondermyn. Hulle kom in opstand en rebellie teen die voorskrifte en bepaling van God se woord. Nooit sal die vrug en seën op hulle dade gesien kan word nie. Jy bou aan jou eie koninkryk waarvan God nie deel is nie. As jy Jesus werklik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Alles natuurlik die werk van die anti-kris wat in siel en gees deur jou manifesteer. Die Here gee vir my Efesiërs 6:12 wat ek moet lees vir julle. Ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen elke mag, elke gesag, teen elke gees wat heers oor hierdie sondige wêreld, teen elke bose gees in die lig. So die probleem is nie die skepingswerk van God nie, maar die boosheid wat van binne af uit hulle uit manifesteer. Dit is jou ware vyand. En ja, 'n boom word aan sy vrugte geken. 'N Goeie boom kan die slegte vrugte dan en 'n slegte boom kan ook die goeie vrugte dan. Dis wat die Here Jesus Christus ons kom leer. Daar gee die Here vir my Galasiërs 6 vers 7 en 8. Moenie jouself mislei nie. God laat nie met hom spot nie. Wat 'n mens saai, dit sal hy ook oes. Wie op die akker van sy sondige natuur saai, sal van die sondige natuur dood en verderf oes. Maar wie op die akker van die Gees saai, dit is die Heilige Gees, sal van die Heilige Gees die ewige lewe oes.
Vertaai my liewe broers en suster, die skeiding word hard en duidelik gemaak. Die Here gee vir my nog 'n skrif, 1 Johannes 1:6. As ons beweer dat ons aan hom deel het en ons lewe in duisternis, so as jy sê jy's 'n kind van die Here, jy's deel van Christus Jesus en jy lewe nog steeds in duisternis, dit is 'n sonde. Lieg ons en handel ons nie volgens die waarheid nie. Dan nog 'n skrif wat die Here vir my gee. Dis 'n kragtige skrif, op die man af, hard en duidelik. Hierdie skrif sê vir jou, hoekom het God vir Jesus aarde toe gestuur? Wat het hy hier kom maak? En hoe identifiseer ek of Satan en of die duiwel binne jou is? Julle weet dat Jesus gekom het om die sondes weg te neem en daar is geen sonde in hom nie. Iemand wat in hom bly, hou nie aan met sondig nie. Iemand wat aanhou sondig, het hom nie gesien nie en hy ken hom nie. Liewe kinders, moenie dat iemand julle mislei nie. Wie regverdig lewe, is regverdig soos hy regverdig is. Wie aanhou sonde doen, behoort aan die duiwel. Want die duiwel hou van die begin af aan met sondig. En die seun van God het juis gekom om die werk van die duiwel tot niet te maak. Iemand wat 'n kind van God is, doen nie meer sonde nie, omdat die Gees, dit die Heilige Gees van God in hom bly en hy kan nie meer sondig nie omdat hy uit God gebore is. Hieraan is dit duidelik wie kinders van God en wie kinders van die duiwel is. Iemand wat nie regverdig lewe nie, nie sy broer liefhet nie, behoort nie aan God nie. My liewe broer en suster, daai skrif is hard en duidelik. Nog skrifte wat die Here vir my gee wat julle op julle eie kan lees is Matteus 7 vers 17 tot 20, Matteus 5 vers 13 tot 16, 2 Korintiërs 12 vers 20 en 21, 2 Korintiërs 13 vers 5, 1 Petrus 1 vers 16, Johannes 8 vers 43 tot 47, Johannes 15 vers 1 tot 8 en 1 Timoteus 5 vers 24 en 25. Dis die skrifte wat die Here vir my gee wat dit aanbetref. As ek kyk na ons homoseksuele lidmate in ons kerke, soos ek hulle sien, soos ek hulle beleef, hulle voel verwerp en veroordeel deur die kerk, voel uitgesluit in God se perfekte plan vir die wêreld. Hulle voel soms nie goed genoeg vir God se koninkryk nie. Soms word hulle bespot en uitgelag, gee soms op om 'n Christen te wees. Ja, soms gee hulle op om 'n Christen te beweeg uit die kerk uit omdat hulle liefdeloosheid ervaar. Die ouer van homoseksuele kinders staan gewoonlik by hulle kinders deur baie moeilike omstandighede. Hulle word soms uitgesluit in die gemeenskap en dit kom alles vernedering en verwerping kom daardeur. Hulle kom in opstand in rebellie teenoor God se gesaafdes en medegemeentelede natuurlik, want hulle kom op vir hulle self. Weet hulle, verstaan jy is nie lekker om deur mense gegooi te word met klippe en rotse en bakstene nie. Hulle word baie belangrik, hulle word mislei deur 'n valse leerstellings en 'n halwe waarheid wat verkondig word definitief, want as jy in sonde lewe, as jy is slaaf van die sonde, baie belangrik. Hulle is vasgevang in die bose gevangenskap van Satan, soos Efesiërs 6 ons 12 ons leer. Hulle gebruik nagmaal op 'n ongepaste wyse en natuurlik 'n boom word aan sy vrugte uitgeken. Aanvaarding en liefde speel in baie belangrike rol in hulle lewens. Natuurlik, dit is enige persoon wil aanvaar word en wil hoe kan ek sê lief, almal lewe op liefde. Ons moet onthou dat as ons kyk na homoseksuele sondes in die Bybel, hoe het God opgetree teen sulke sondes? Wat het die Bybel ons geleer? Hoe het die mens opgetree teen sulke sondes? Wat leer die Bybel ons? Die Here gee vir my die skrif om dit te staaf en dit gaan nie oor Koert se opinie, dit gaan nie oor jou opinie nie, dit gaan nie oor enige ander persoon se opinie, alles gaan oor God se opinie. Dit wat ek sê moet ek natuurlik uit die woord van God staaf en bevestig. En die eerste skrif wat die Here daar gee is Genesis 19 van Sodom en Gomorra, 'n bewys van hoe God optree teen daai sondes en onsedelikheid. Rigters 19 en 20, daar kan julle 'n bietjie meer gaan lees wat dit dan betref. En dan natuurlik Romeine 1 vers 25 tot 32 wat hard en duidelik spreek wat dit aanbetref. Dan baie belangrik, omdat die mense in opstand kom in 'n rebellie teenoor die aanvalle wat geloods is op jou, kom 'n mens partykeer in disrespek teenoor God se gesaafdes. Nou baie belangrik, luister baie mooi. Deuteronomium 17 vers 12, sê jy gaan lees, as jy 'n gesaafde kind van God
met minagting behandel het, en 2 of 3 getuies het gestaaf en bevestig, het hulle jou dood gegooi met klippe. Dit is 'n sonde wat ons noem, wat tot die dood gelei het. Vertaai, vandag word jy nie dood gegooi met klippe nie, jy ontvang genade van die Here Jesus Christus af, en dit is baie, baie belangrik, daar waar een mens partykeer op, opstand kom in rebellie, teenoor Godse gesaafdes, ons allemaal maak foute, is dit die geestelike deur, nie net vir Satan om jou aan te val nie, maar ook vir Satan om binnen jou siel en geest te kom bly, om deel te word van jou lewe, en dit moet natuurlijk ook bely word aan die Here, en om verskoning gevra word wat dit aan betref. 1 Kronieke 16:22 nog geskryf wat die Here my gee, los my dienaar, los my gesaafdes, los my profete uit, en natuurlijk 1 Samuel 25 nog geskryf wat die Here gee, alles oor disrespect van Godse gesaafdes, 1 Samuel 25 vers 36 tot 38, dit daar waar die Here self optree teen Nabal, wat Godse gesaafde met disrespect behandel het, julle kan dit gaan lees, 1 Samuel 25, 36 tot 38, Nabal kry beroerte aanvalle, die Here het homself uitsorteer, en dis hoekom dit so gevaarlik is om teen Godse gesaafdes op te tree. Baie van die geestelike leiers is wel gesaafdes van die Here wat opgeroep is deur die Here, maar deur 'n gebrek aan kennis en onkunde het hulle tot 'n val gekom, maar dit gee ons glad nie 'n stok in die hand of 'n klip in die hand of 'n lisensie om hulle te beswaar en te beledig en van hulle te vervloek, te beskinder en sleg te sê nie. En dis hoekom 'n mens, dit wys jou net hoe vinnig kan 'n mens se deur oopmaak. Nou wil ek kyk na die kerk, nou baie baie belangrik. Ek wil hê elke kerk, elke geestelike leier, elke lidmaat moet baie, baie mooi luister wat ek nou gaan sê. Drink daai koppie koffie, maak vir jou koppie tee, vat jou tyd, werk lekker hier deur, want dit wat ek sê, staaf en bevestig ek uit die woord uit. Wie en wat was die sonde in God se woord? Van die begin af, wie en wat was God se, was sonde in God se woord? Dit was Satan, en al sy bose magte wat uit die hemel uit gewerp is, baie, baie belangrik. So sonde gaan gepaard met, in geestelike terme, met Satan en sy bose magte. Sonde in vlees is maar nie die naam wat ons doen, soos voorhuwelikse seks, en onheiliging van Sabbatdag, en verkrachting en moord. Verstaan jy? Dit is hoe ons noem die sonde by die naam vlees, maar in gees, as jy sonde doen, praat ons van Satan en sy bose magte, geestelike regte, wat natuurlijk in jou siel en gees betrokke word. Nou baie, baie belangrik, die Here gee vir my Openbaring 12 vers 7 tot 9, ek lees het vir julle, daar het toe oorlog gekom in die hemel, Michael en sy engele moes oorlog voer teen die draak en sy engele het oorlog gevoer, maar hulle is verslaan, in die hemel was daar geen spoor meer van hulle te vind nie, want die groot draak, die slang van ouds, wat die duivel en die Satan genoem word, en wat die hele wêreld verlei, is uit die hemel uit gegooi, hy is op die aarde gegooi, en sy engele saam met hom, dit die derde van die engele, wat saam met hom uit die hemel uit gewerp is, omdat hulle in opstand en hoogmoed teenoor God gekom het, omdat hulle nie onder Godse gesag wou knie buig nie. Dan gee die Here my nog 'n skrif om vir julle te lees, Lukas 10 vers 18 tot 20, toe sê hy vir hulle, dit is Jesus wat die praat, die Seun van God, die Christus, ek het die Satan soos 'n weerstraal uit die hemel sien val, kyk, ek het aan julle die mag gegee om op slange en skerpioene te trap en om die vyand met al sy geweld te oorwin, sonder dat iets julle enige leed aandoen. En toch moet julle nie bly wees net omdat die geeste hulle aan julle onderwerp nie, maar wees veral bly omdat julle name in die hemel opgeskryf is. Dan gee die Here vir my nog 'n skrif, Genesis 4, 7, luister na die woord van die Here, wag daar nie vir jou blydskap as jy goed doen nie. As jy nie goed doen nie, die sonde wag jou in daar buite en hy wil jou in sy mag kry. Dis nou Satan en sy bose magte, maar jy moet oor hom heers. Dis wat die woord sê. En hoe doen jy dit? Deur gehoorsaamheid, om die wil van God na te streef en gehoorsaam te wees aan sy voorskrifte en bepalings. En dan natuurlijk Efesiërs 6:12 wat jy op jou eie kan lees. In vleeslike taal, luister mooi, in vleeslike taal praat ons van sonde, in geestelike taal praat ons van Satan en al sy bose magte, en weer eens staaf en bevestig het met die skrifte van Johannes 8 vers 34 tot 36 en natuurlik Romeine 7 vers 20. Die woord sê vir ons, ons word in sonde ingebore, dis wat die Bybel ons leer. Psalms 51:7 gee die Here vir my om vir julle te lees. Ek was al skuldig toe ek gebore is, met sonde belaaid toe my moeder swanger geword het. Dan gee die Here vir my
Dit is hard en duidelik dat jy in sonde ingeboet, toe jy oopmaak, is baie van ons in sonde vastgevang, skuldig aan sondes. Exodus 20 vers 2 tot 6, sê die Here dat ek straf tot in die derde en vierde slag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het. My liewe broer en sister, die eerste gebod sê, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, jou hele verstand, met al jou krag. Ongelukkig het baie van ons voorgeslagte, ons voorouers, betrokke geword in oorlog en moord en selfmoord by hoerery en bloedskandes en okkultes en afgodsdienste soos vrymeslarry en broederbonders en roundtables en Ossawa brandwagte, by voorvadergeeste rituele, satanisme, ook by valse gelowe soos boeddhisme, hindoeïsme, islam gelowe. So kan ek aangaan, my liewe broer en suster, enige persoon wat God waarlik liefhet, soos die eerste gebod, sal homself die betrokke maak by sulke tipe instellings of sondes nie, en dit is wat die mens noem, 'n bloedlyn vloek. Ja, die persoon wat die sonde gedoen, wat moord gepleeg het, byvoorbeeld van jou voorgeslagte, natuurlik gaan hy voor die Here pa staan, vir die sonde wat hy gemaak het, maar toe hy die sonde gedoen, wat hy iemand vermoor het, het hy geestelike deure oopgemaak vir 'n moordemoon, vir 'n gevalle engel, om deel van sy lewe te wees, en die dag toe jou voorgeslagte, toe die man wat het gedoen het, of vrou dit gedoen het, toe hy of sy sterf, besterf die demoon, nie saam met hom nie, hy gaan af na die volgende geslag, na die volgende generasie toe, en dit is wat ons noem, 'n bloedlyn vloek, wat natuurlik 'n baie, baie groot inpak op baie, baie van ons medebroers en sisters, en op baie siele hier buitenkant, elke siel, wit, bruin, swart, man, vrou, kind, in hierdie land, in hierdie wêreld het, wat God geskaap, en dis hoekom Psalm 51:7 ook sê, ons word in sondes ingebore. Nog 'n skrif, Klaagliedere 5:7, ons voorouers, ons voorgeslag het gesondig, hulle is nie meer daar nie, maar ons betaal vir al hulle sondes. Ons betaal en ons word ook verantwoordelik gehou vir al hulle sondes. 1983 vertaal, jy kan self daai skrifie gaan lees, ek praat nou maar net so uit die hart uit vinnig. Gelowiges gaan nie gepen nie, luister baie mooi, luister, gelowiges gaan nie gepenaliseer word as hulle met 'n halwe waarheid bedien is of nooit die volle waarheid van Godse woord ontvang het nie. Die geestelike leier van die kudde, van die kerk, gaan pa staan voor die Here. As een blinde, 'n ander blinde lei, val al twee binne die sloot, binne die gat, en daar gee die Here vir my die skrif, Lukas 12, vers 47 en 48, om dit te staaf en te bevestig. Die Here het ons almal baie, baie lief, omdat hy immer die skepper is van hemel en aarde, Romeine 8, vers 38 en 39, staaf en bevestig het. As jy met jou mond bely en met jou hart glo dat Jesus die Seun van God is, het jy die ewige lewe. Dis wat die woord ons leer in Romeine 10, vers 9. Maar ek wil vandag vir jou sê, lewe jy in sonde? Hier waar ons nou praat, het jy in sondes gelewe of lewe jy tans in sonde, dan wil ek vandag vir jou sê, jy gee vir Satan die reg om vir God binne sy troonkamer te laster, en dit kan jy gaan lees. Die skrif wat die Here vir my gee, is 2 Samuel 12 vers 14, 2 Samuel 12 vers 14, dis daar waar Satan natuurlijk met Batsheba overspel gepleeg het, en indirek verantwoordelik is vir Uria se dood. Deur daai sondes het hy vir Satan, vir die vyand die reg gegee om God te laster binne die troonkamer. Die woord sê, bedien mekaar met liefde, nie met blindheid nie. Die Here gee vir my Galasiërs 6 vers 1 en 2 om vir julle te lees. Broers, as iemand in een of ander sonde val, moet julle wat julle deur die Gees laat lei, dis die Heilige Gees, so iemand in gees van sagmoedigheid reghelp. En pas op, jy kan self ook in versoeking kom. Dra mekaar se laste en gee op die manier uitvoering aan die wet van Christus. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, Jakobus 5 vers 19 en vers 20. My broers, as een van julle van die waarheid afdwaal en iemand sou hom terugbring, weet dan dat hy wat 'n sonder van sy dwaalweg terugbring, hom uit die dood red en maak dat 'n menigte sondes vergewe word. Joch, daai skrif praat vir my hart en duidelik. Nog 'n skrif, Galasiërs 5:13. Julle broers, julle is tot vryheid geroep, moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. So jy moenie 'n verskoning soek om in sonde te lewe nie. Nog 'n, hoor hierdie kritieke kragtige skrifte wat die Here my gee. 2 Petrus 2 vers 20
tot 22, luister, ek lees het vir julle, mense wat van die besmettinge van die wereld vrygekom het, deurdat hulle ons Here en Verlosser Jesus Christus leer ken het, en wat weer daarin vastgevang en daardoor oorweldig word, is aan die einde slechter daaraan toe as aan die begin. Dit sou vir hulle beter gewees het, dat hulle die wil van God leer ken het nie, as dat hulle dit wel leer ken het, en daarna afgewyk het van die heilige gebod wat in hulle oorgedraas. Van hulle is die spreekwoorde waar, 'n hond gaan terug na sy braaksel toe, en 'n vark wat gewas is, gaan rol weer in die modder. Nog 'n skrif wat by daai een aansluit, Hebreërs 6 vers 4 tot 6, ek lees het vir julle, wanneer mense een keer deur God verlig is, die hemelse gawe ontvang en deel gekry het aan die heilige gees, die goeie woord van God leer ken het en die kragte van die toekomstige wêreld ondervind het en dan nogtans afvallig geword het, is dit onmoontlik om hulle weer tot bekering te bring. In hulle self kruisig hulle immer weer die seun van God en maak hulle hom in die openbaar tot 'n bespotting. My liewe vrou, broer en suster, julle kan hoor, is nie grappies waarvan ons hier praat, hier die woord praat hard en duidelik. Nog 'n skrif, dit is as jy opsetlik Sondag, Hebreërs 10 vers 26 tot 31, ek lees het vir julle, die Here leed het op my hart om dit vir julle te lees. Wanneer ons opsetlik bly Sondag, nadat ons die kennis van waarheid ontvang het, is daar geen offer meer wat ons sondes kan wegneem nie. Daar bly alleen 'n verskriklike verwagting oor van oordeel en 'n gloeiende vuur wat die teenstanders van God sal verteer. As iemand die wet van Moses oortree en 2 of 3 getuies bevestig dit, word hy nie begenadig nie. Hy word doodgemaak. Hoeveel swaarder straf, dink julle, sal hy kry wat die seun van God verag het, die bloed van die verbond waardeur hy geheilig is, geminag het in die gees, dit die Heilige Gees van genade beledig het. Ons weet toch wie hy is wat gesê het, dit is my reg om te straf, ek sal vergeld en verder, die Here sal oor sy volk oordeel. Dit is verskriklik om in die hande van die lewende God te val. My liewe broer en suster, daai skrifte praat klipsteenhard. Nog 'n skrif, die Here wil hê ek moet dit met julle deel. Jakobus 1 vers 22 tot 25. Julle moet doen wat die woord sê en dit nie net aanhoor nie. Anders bedrieg julle julleself. Iemand wat altyd net die woord aanhoor en nooit doen wat dit sê nie, is soos een wat na sy gesig in 'n spieël kyk. Hy bekyk homself, gaan van die spieël af weg en vergeet dadelik hoe hy gelyk het. Maar iemand wat hom verdiep in die volmaakte wet, wat 'n mens vry maak en hom daaraan hou en nie vergeet wat hy hoor nie, maar dit doen, hy sal gelukkig wees in wat hy doen. Hard en duidelik, daai woord praat kragtig, hard en duidelik. Nog 'n skrif, Lukas 6 vers 46. Watter sin het dit dat julle my aanspreek met Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie? Is dit nie waar nie? Wat help het almal? Ek dien die Here, die almagtige God, skepper van hemel en aarde. Almal, watter sin is dit dat julle my aanspreek as Here, Here, en julle doen nie wat ek sê nie? Kragtig, hard en duidelik praat die Here daar. Dan 2 Korintiërs 6 vers 6 en 7. Ons wapen vir aanval en verdediging, jou aanval, ons wapen vir aanval en verdediging is om die wil van God te doen. Hard en duidelik, dit wat God wil hê, dis die Bybel, die gesag van God. En dan natuurlik gee die Here ook weer eens vir my Galasiërs 6 vers 7 en 8, Galasiërs 5 vers 19 en 21 wat julle op julle eie kan lees, 1 Korintiërs 5 vers 9 tot 13, 1 Korintiërs 6 vers 9 tot 11, 1 Timoteus 1 vers 3 tot 11 en natuurlik Jakobus 2 14 tot 26, daar sal julle lees dat geloof sonder die werke beteken niks, so beteken die werke sonder geloof ook niks nie. Sonder geloof beteken jou geloof absoluut niks nie. Daar is verskillende type sondes in die Bybel, my liewe broer en suster, luister mooi. Daar is verskillende type sondes in die Bybel. Sondes wat tot die dood lei, en sondes wat nie tot die dood lei nie. Nou baie belangrik, ek staaf en bevestig, dit wat uit my mond uitkom, staaf en bevestig ek met die skrif, dis wat die Here van my verwag. 1 Johannes 5 vers 14 tot 17, ek lees het vir almal van julle, en nou kan ons met vrymoedigheid na God gaan, omdat hy ons gebede verhoor, as ons enig iets volgens sy wil vra. En aangesien ons weet, dat hy ons gebede verhoor, as ons iets sou vra, weet ons ook dat ons kry wat ons van hom vra. Nou luister baie mooi, as iemand sy broer sonde sien doen, wat nie tot die dood lei nie, moet hy bid,
en God sal die broer die ewige lewe gee. So dit is sonde wat nie tot die dood lei nie. Dit geld die wat sonde doen wat nie tot die dood lei nie. Daar is sonde wat tot die dood lei. Daarvoor sê ek nie dat hy moet bid nie. Alle ongeregtigheid is sonde, maar daar is sonde wat nie tot die dood lei nie. Alraight, so sonde wat tot die dood lei. Kom ek gee vir julle die leiding wat ek van die Heilige Gees af kry. Sonde wat tot die dood lei. Daar is 34 van daardie tipe sonde van hulle. As jy die sonde in die tyd voor Jesus Christus gedoen of gepleeg het, het hulle jou dood gegooi met klippe. Vandag gooi ons jou nie meer dood met klippe nie. Vandag ontvang ons die genade in die naam bo alle name koning Jesus Christus. Maar gaan uit en sondig nie meer nie. As jy een van hierdie sondes in jou lewe gepleeg het of tans daarin vasgevang is, het jy geestelik vir Satan die reg gegee om deel te word van jou siel en geestes areas, van jou liggaam. Jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vleesheid. Jy kort bevryding. Vir elke aksie, dit is nou sonde in vlees, is daar 'n reaksie op jou siel en gees. Sondebelydenis en bevryding is kritiek en baie belangrik om in volle suiwerheid en heiligheid voor God te kom. Eva het een appel geëet en sy was gebind aan die sonde. Sy kon nog 500 appels eet, dit sou nie 'n verskil gemaak het nie. Sy was klaar in die bose gevangenskap van Satan vasgevang. Vergelyk vandag, my liewe broer en suster, ons is so vinnig om klippe te gooi teen homoseksuele mense, teen op te tree teen hulle die kerk uit te verdryf. Julle is reg, ons is verkeerd. Vergelyk vandag jou lewe met die volgende sondes wat ek gaan noem. As jy skuldig is daaraan, dan wil ek vandag vir jy sê, jy kort bevryding, baie, baie belangrik. Die eerste sonde, 34 van hulle, gee die Here vir my, Deuteronomium 17 vers 12, enige een wat nie luister, en sodoende die priester en die regter wat diens lewer in die heiligdom van die Here met minagting behandel. Dit is nou God se geestelike leiers, dominees, pastore, profete wat die Here natuurlik opgeroep het. As jy hom met minagting behandel, ek het nou daarvan gepraat. As jy om met minagting behandel, het jy geestelike deur oopgemaak vir Satan, nie net om jou aan te val nie, maar om deel van jou siel en gees te word. Jy moet bevryding natuurlik ontvang. Nommer 2. Deuteronomium 13 vers 5. Profeet of droom uitleer wat iemand aanhoos om in opstand te kom teenoor die Here. Dit is nou natuurlik afgodsdiens en valse profete wat jou wil verlei van die Here of om opstand te kom teenoor die Here. Dan nommer 3, Deuteronomium 13 vers 15, al die inwoners van die stad wat vreemde gode dien met alles daarin, selfs die vee. Nou ja, as ons kyk hoeveel afgodsdienste is in hierdie land, oproep van voorvadergeeste, rituele, broederbonders en roundtables en ossewa, brandwagte, satanisme, vertaal, dan kom Deuteronomium 28, wil ek ook daar byvoeg, dan kan jy verstaan, hoekom seën God te land en hoekom vervloek God te land. So as jy jouself met vreemde gode besig hou, weet jy 100% op wat stoel jy sit. Dan nommer 4, Deuteronomium 22 vers 13 tot 21, 'n vrou of 'n man wat gemeenskap gehad het voor die huwelik, baie, baie belangrik. So as jy seks voor huwelik gehad het, siel en gees, as jy beset met 'n gevalle engel, jy kort bevryding. Nommer 5, Deuteronomium 13 vers 9, iemand se broer, vrou, seun, dogter of boesemvriend wat hom wil verlei om ander gode te dien. Daar weer eens gaan ons na valse afgodsdiens, valse gelowe toe. So jy maak dadelik deure oop as jy iemand verlei om mense te om ander gode te gaan dien. Deuteronomium 17 vers 5. En nommer 6, Deuteronomium 17 vers 5, 'n man of 'n vrou wat die son, maan en ander hemelliggame aanbid, dit is nou natuurlik die islam gelowe, baie ander gelowe wat hemelliggame aanbid, ek gee julle maar net 'n voorbeeld. Dan nommer 7, Deuteronomium 18 vers 20, 'n profeet wat hom aanmagtig om iets in die naam van die Here te sê, wat God hom nie beveel het om te sê nie. So as God jou nie opdrag die gesag of die autoriteit gee om in sy naam te praat of te profeteer of sy werk te doen nie, dan is jy niks anders as 'n valse profete en jy gee nie net vir Satan die reg 'n geestelike deur om jou aan te val nie. Jy maak siel en gees deure oop vir 'n gevalle engel, vir 'n demoon om binne jou te kom lewe, om binne jou siel en gees areas te kom bly. Dan nommer 8, Deuteronomium 20 vers 16. Iemand wat kwaadwillig myn eet pleeg, valse getuienis lewer, dit is nou wanneer jy natuurlik onder eet, leens vertel binne die howe, byvoorbeeld. Dan nommer 9,
Deuteronomium 21 vers 21, een opstandige of een ongehoorsame seun of dogter. Nou, hoeveel van hulle sien ons hier buitekant? Onthou, kinders val onder die saligheid van die ouers tot op 18. So definitief daar word deure oopgemaak as jou seun of dogter opstandig en ongehoorsaam is teen hulle ouers. Dan nommer 10, Deuteronomium 22 vers 23, iemand wat 'n verloofde meisie verkrag. Baie, baie belangrik. Dan nommer 11, Deuteronomium 22 vers 23, albei man en meisie as sy vrywillig ingestem het. Verstaan jy? Dan nommer 12, Deuteronomium 24 vers 7, iemand wat sy broer of mede-Israeliet of volksgenoot ontvoer en as slaaf verkoop. Alright, daar kom ontvoering in. As jy iemand ontvoer, is dit 'n geestelike deur van Satan om binne jou te kom, 'n sonde wat tot die dood lei. Dit is wat ek dit noem. Dan nommer 13, Levitikus 18 vers 22 en Levitikus 20 vers 13, iemand wat homoseksueel verkeer. Alright, daar is nog, dit is waar baie mense natuurlik hou daarvan om klippe te gooi, maar hulle vergeet natuurlik na hulle self. Dan nommer 14, Levitikus 20 vers 27, enige een wat geeste oproep en mense besweer, en dis al hierdie sangomas en hekserye en tovenaars en verstaan jy waar, weet almal wat besig is met okkulte, dit is natuurlik 'n deur wat hulle oopmaak vir Satan om binne hulle siel en geestesareas te bly. Dis 'n sonde wat tot die dood lei. Mediums, daai tipe dinge. Nommer 15, Levitikus 20 vers 10, mans of vrouens wat egbreek pleeg met getroude mans of vroue. Alright, baie belangrik, die Bybel is hard en duidelik wat dit aanbetref. Nommer 16, Levitikus 21 vers 9, die seun of dogter van 'n priester, dit is nou 'n dominee of 'n pastoor of 'n profeet wat toereer. Verstaan jy, as jou ma, jou pa, 'n dominee of 'n pastoor of 'n profeet is, en jy buiteegtelike seks en pleeg oorspel en hoerery en onseelikheid, is dit 'n geestelike deur wat jy natuurlik oopmaak, 'n sonde wat tot die dood lei, en natuurlik maak jy die geestelike deur, siel en gees oop vir Satan om deel van jou lewe te wees, en natuurlik is daar vloeke oor jou wat dit aanbetref. Dan nommer 17, Levitikus 20 vers 2, iemand wat sy kind aan Molek offer, opofferings van kinders, van nageslagte, dis maar alles deel van vrymeslarij, allerhande dinge wat binne daai okkultes, daai instansies gebeur. En dan nommer 18, Levitikus 20 vers 11, iemand wat gemeenskap het met sy pa se vrou, dit is nommer 18. Dan nommer 19, Levitikus 20 vers 12, iemand wat met sy skoondogter gemeenskap gehad het. Alright, so dis alles sonde wat tot die dood lei. De nommer 20, Levitikus 20 vers 14, wanneer iemand met 'n ma en haar dogter trou, moet al drie doodgemaak word. Alright, so daar wys die Here die deure. En nommer 21, Levitikus 24 vers 16, iemand wat die naam van die Here oneerbiedig gebruik, dis nou wanneer jy God laster, vervloek, uittart, bespot, vertaan jy. En dan nommer 22, Levitikus 24 vers 17, iemand wat moord pleeg, natuurlik dis 'n geestelike deur, sonde wat tot die dood lei, Satan kom bly binne jou siel en geestesareas. Nommer 23, Levitikus 27 vers 29, iemand wat as banoffer aan God gewy is, moet doodgemaak word en kan nie losgekoop word nie. Dit het ons meer in die Ou Testament gesien. Dan kyk ons na nommer 24, Eksodus 31 vers 14, enige een wat die Sabbatdag ontwy, en dit is waar baie van ons Christene natuurlik baie, baie skuldig is. Ons sit in restaurante, gaan shopping malls toe, baie van ons werk, gaan kyk sport op stadion, gaan kyk konserte, ons sal 9 dae week ook werk as dit kom in ons onheilig Godse Sabbatdag. So baie belangrik, as jy jou Sabbatdag nie eerbiedig nie, en gaan kyk in Nehemia 13, wat het Nehemia gedoen toe in Jerusalem instap, en die mense doen besigheid op Godse Sabbatdag, jy sal jou antwoord in die Bybel kry. So as jy jou Sabbatdag nie heilig nie, het jy natuurlik jou die deure oopgemaak vir Satan, om siel en gees binne jou lewe te bly. Dan gaan ons verder aan, nommer 25, Eksodus 21 vers 12, iemand wat 'n ander mens opsetlik doodmaak, dit kom maar weer neer op moord. Nommer 26, Eksodus 21 vers 15, iemand wat aan sy pa of sy ma slaan, hoeveel kinders slaan aan hulle ouers, daar sê, as hy dit doen, maak hy siel en gees te deur oop vir Satan, om binne sy siel en gees te bly, dis 'n sonde wat tot die dood lei. Nommer 27, Eksodus 21 vers 16, iemand wat 'n ander ontvoer, daar kom ons maar weer by ontvoering uit. 28, Eksodus 21 vers 17, iemand wat sy pa of ma vloek. So dis hard en duidelik dat die gesag
die autoriteit natuurlik in die woord van God op die kinders afkom. God het gesag, jy moet respek hê vir die gesag wat bo jou geplaas is, dis hard en duidelik. Dan nommer 29, Exodus 22 vers 18, 'n towenares. Dit is natuurlik al hierdie heksere en satanisme, dit kom maar alles daarvandaan. En dan in nommer 30, Exodus 22 vers 19, enigeen wat met 'n dier geslagsgemeenskap gehad het, baie belangrik, daar is 'n geestelike deur wat ook daar oopmaak vir Satan om deel van jou lewe te wees. Nommer 31, Exodus 22 vers 20, enigeen wat ander enige god behalwe die Here offer, wat aan enige ander god behalwe die Here offer, dis nou al hierdie ander gelowe en ja, afgodsdienste, weer eens kom dit daarop neer. En dan nommer 32, Exodus 21 vers 29, 'n eienaar van 'n bees, ek het nou in hakies hier gesit, 'n hond, wat 'n ander mens doodgemaak het, nadat die eienaar oor die dier gewaarsku is. Party, as jy 'n hond is wat almal wil opvreet, en die diere en almal waarsku jou medebroers en susters, jou familie waarsku jou oor hierdie hond, en oor 'n week of 2 maande of oor 'n jaar, kom daai hond uit en hy verskeer 'n kind of 'n mens dood, is dit natuurlik 'n deur wat oopgemaak is. Dis hoekom die Bybel ons leer en vir ons daai riglyne gee. En die Bybel is natuurlik ons fondament, riglyn en kompas om die pad te stap wat die Here van ons verwag. Nommer 33, Exodus 22 vers 22, iemand wat 'n weduwee of 'n weeskind verontreg, sal deur die Here self doodgemaak word. So pas op vir weduwees en weeskinders om hulle te veronreg. Die Here gaan self teen jou optree, hard en duidelik, maar dis 'n sonde wat tot die dood lei, wat natuurlik deure oopmaak vir Satan binne jou siel en gees te kom bly. Dan die laaste in nommer 34, Levitikus 17 vers 14, omdat die bloed van enige dier sy lewe is, beveel ek julle Israeliete dat julle geen bloed mag eet nie. Omdat die bloed van enige dier sy lewe is, sal elkeen wat dit eet doodgemaak word. Ons sien dit natuurlik baie met satanisme, en dit is natuurlik ook deure wat oopgemaak word vir Satan binne jou siel en gees te kom bly. Nou baie belangrik, dis sonde wat tot die dood lei. So as jy daai sonde doen, maak jy siel en gees deure oop vir Satan om fisies binne jou te kom bly. Dis nie net geestelike deure vir Satan om jou aan te val nie. Hy kom bly fisies in jou siel en gees, dis areas baie belangrik. Dan is daar sondes wat nie tot die dood lei nie. Alright. Dit is nou sonde soos byvoorbeeld die volgende, ek het 'n paar voorbeelde vir julle. Jy mag nie loop en skinder nie. Jy mag nie jou medemense lewe in gevaar stel nie. Ek is die Here, Exodus 23:1, Levitikus 19 vers 16. Dan die volgende, julle mag nie heidense rougebruike navolg deur julle hare voor die ore en wangbaard te knip of deur sny en tatoeëermerke, hoe baie van ons mense hier buite tatoeëermerke op julle liggame te maak nie. Ek is die Here, Levitikus 19 vers 27 en 28. So as jy 'n tatoeëer op jou lyf sit, is dit nie noodwendig 'n demoon kom bly nou binne jou nie, maar dit is 'n geestelike deur vir Satan om jou natuurlik aan te val. Alright, baie belangrik. Jy mag nie volgende ene, jy mag nie met 'n vrou gemeenskap hê terwyl sy menstrueer en dis onrein is nie. Dit sal jy lees in Levitikus 18 vers 19. Nog 'n voorbeeld, jy mag nie jou naaste uitbuit of hom beroof nie. Jy mag jou dagloner se loon terughou tot die volgende dag nie, Levitikus 19 vers 13. Dan nog 'n voorbeeld, jy moet my voorskrifte gehoorsaam. Moenie verskillende soort diere kruis of verskillende soort saad in een land saai of 'n kledingstuk van verskillende soorte materiaal dra nie. Dit is nou Levitikus 19 vers 19, is min boere wat koring en mielies en aardappels en piesangs op een stukkie grond meng en plant, dis min wat ons dit sien. Maar ja, jy kan dit in Levitikus 19 vers 19 lees. En dan die volgende, neem ook kennis dat Jesus Christus het alle kos in Markus 7 vers 18 tot 19 rein verklaar. Baie belangrik. So baie belangrik, as jy kos eet en dit was 'n sonde in die tyd voor Jesus Christus kom, het Jesus het alles rein verklaar. So dit is sondes wat nie tot die dood lei nie. Dit is nou maar net as jy daai sondes doen, maak jy geestelik deure oop. Dis maar net 'n geestelike binding of 'n geestelike deur wat oopgemaak word vir Satan om jou aan te val. Vertaal jy, so dis alles maar deel van 'n heilige lewe om die pad saam met die Here te stap. Die sonde van seks, luister baie mooi my liewe broer en suster, die sonde van seks is anders as enige ander gewone sondes. Dit is een van Satan se grootste aanval op die mensdom hier buite. Daar gee die Here vir my 1 Korintiërs 6 vers 18 tot 20 om dit te staaf en te bevestig. Julle moet niks
met seksuele losbandigheid te doen hê nie. Elke ander sonde wat 'n mens doen, vind buite sy liggaam plaas. Maar iemand wat seksueel losbandig lewe, vergryp hom aan sy eie liggaam. Of besef jy nie dat julle liggaam 'n tempel van die Heilige Gees is nie? Julle die Heilige Gees wat in julle woon van God ontvang en julle behoort nie aan julleself nie. Julle is gekoop en die prys is betaal. Julle moet God dus in julle liggame verheerlik. Baie belang daar maak. Ek probeer maar net daai skrif bring wat vir jou wys die skeiding dat seksualiteit is 'n ander sonde. Elke ander sonde wat 'n mens doen vind buite sy liggaam plaas, maar met sonde vind binne die liggaam plaas. Verstaan jy baie belangrik. Hoekom een man en een vrou? Baie belangrik. Hoekom een man, hoekom een vrou? Daar's baie skrifte wat dit kan staaf en bevestig, maar die Here het hierdie skrif op my hart gelê, Maleagi 2 vers 13 tot 16. Daar is nog iets, ek lees dit vir julle, daar is nog iets wat julle doen. Julle huil en kerm en sug by die altaar van die Here omdat hy nie meer julle offer wil aanneem nie en julle vra waarom dan nie? Dit is omdat die Here weet wat gebeur het tussen jou en die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is. Jy was ontrou aan haar, ontrou aan jou eie vrou, die vrou aan wie jy plegtig trou beloof het. Die Here het man en vrou een gemaak, een in liggaam en gees. En waarom een? Luister mooi, daar's 'n rede daarvoor, omdat hy wil hê dat daar 'n nageslag moet wees wat hom eer. So dit gaan alles oor eerbiedigheid, gaan dit kom dit op neer. Beheers julle. Moenie ontrou wees aan die vrou met wie jy van jou jeug af getroud is nie. Die Here, die God van Israel sê, hy haat egskeidings. Egskeidings is niks anders as geweld nie, sê die Here die Almagtige. Beheers julle, moenie ontrou wees nie. Jy sien my liewe broers en susters, die Bybel praat klipsteenhard. Uit die woord het staaf en bevestig ek dit. God trek ons na hom toe, baie belangrik. As jy tot bekering kom, kan jy voel hoe jy nader aan die Here beweeg. Die dag, daar's 'n verskil om te weet van God en om persoonlik te kan ken, is twee verskillende dinge. Nou die dag toe jy voel, jy kom tot bekering, jy kom nader na die Here toe, dit is God wat jou na hom toe trek, en daar gee hy vir my die skrif om dit te staaf en bevestig in Johannes 6 vers 37, 44, 45 en 65, dit is die skrifte wat die Here vir my gee, Johannes 6, 37, vers 34, 45 en 65, ek lees dit vir julle, luister hierdie prachtige woorde, elkeen wat die Vader vir my gee, sal na my toe kom, en ek sal hom wat na my toe kom, nooit verwerp nie. Niemand kan na my toe kom, as die Vader wat my gestuur het, hom nie na my toe trek nie, en ek sal hom op die laaste dag uit die dood laat opstaan. By een van die profete staan daar geskrywe, en hulle sal almal mense wees wat deur God geleer is. Elkeen wat na die Vader geluister en van hom geleer het, kom na my toe. Verder het hy gesê, daarom het ek vir julle gesê, niemand kom na my toe. Niemand kan na my toe kom, skies toch, as die Vader dit nie aan hom gegee het. So dis die Here wat jou lei en versterk om nader aan Jesus Christus te kom en te beweeg nader aan hom toe. En hier is 'n pragtige skrif wat ek graag wil deel met julle, Jeremia 31 vers 33 tot 34. Drink daai koppie koffie, drink daai koppie tee, my liewe broers en susters, hierdie is so belangrik omdat daar soveel verdeeldheid in ons kerke is. Ek moet dit staaf en bevestig, die Here lê dit op my hart. Jeremia 31 vers 33 tot 34. Dit is die verbond wat ek in die toekoms met Israel sal sluit, sê die Here. Ek sal my woord op hulle harte skryf en dit in hulle gedagtes vas lê. Ek sal hulle God wees en hulle sal my volk wees. Luister mooi. 'N man sal nie meer vir sy buurman of vir sy broer voorhou, jy moet die Here dien nie, want almal sal my dien, klein en groot, sê die Here. Ek sal hulle oortredings vergewe en nie meer aan hulle sondes dink nie. Dit is, verstaan jy, dit is die nuwe verbond wat Jesus Christus natuurlik aarde toe gebring. Daar's genade, verstaan jy, daar's vergifnis, genade, barmhartigheid, tweede kanse vir ieder en elk van ons. Daar moet sondebelydenis en bevryding plaasvind. Nou luister my liewe broer en suster, hier kom ons by die kernprobleem wat ek probeer uitwys vandag. Daar moet 'n sondebelydenis en bevryding plaasvind. Jy moet opreg van hart wees, net die volle waarheid sal jou vry maak. Onthou, jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees uit. Met sondebelydenis werk ons in die vleeslike afdeling van 'n persoon se liggaam. So sien dit nou, daar werk in die vleeslike afdeling van 'n persoon se liggaam, en daar gee die Here vir my skrifte om met julle te deel. Sagaria 1 vers 3 en 4.
en nou moet jy vir jou volk sê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle tot my, sê die Here die Almagtige, dan sal ek weer by julle wees, sê die Here die Almagtige, moenie soos julle voorvader wees nie. Die profete van vroeër het hulle aangespreek en gesê, so sê die Here die Almagtige, bekeer julle van julle slegte lewe en julle slegte dade, maar hulle was ongehoorsaam. Hulle het hulle nie aan my gesteer nie, sê die Here. Alraai, dan die volgende skrif wat die Here gee vir my om met julle te deel, ek lees vir julle Spreuke 28:13, wie sy sonde wegsteek, moet niks goeds te wagte wees nie. Wie sy sonde bely en daarvan afsien, sal genade ontvang, hard en duidelik. En dan, baie belangrik, nog een skrif, Markus 1 vers 4 en 5, ek lees het vir julle, luister mooi wat het gebeur. So het Johannes die doper in die woestijn opgetree. Hy het verkondig, bekeer julle en laat julle doop en God sal julle sonde vergewe. Nou luister wat het gebeur. Die hele landstreek van Judea en al die inwoners van Jerusalem het na hom toe gestroom. Nou wat het hulle daar gedoen, my liewe broer en suster, luister. Hulle het hulle sondes bely en is deur hom in die Jordaanrivier gedoop. Hard en duidelik. Hier gee die Here my nog 'n skrif, 2 Petrus 3 vers 9. Ek lees het vir julle, luister na die woord van die Here. Die Here stel nie die vervulling van sy beloftes uit nie. Al dink baie mense so, party mense so. Nee. Hy is geduldig met julle, omdat hy nie wil hê dat iemand verlore gaan nie. Hy wil hê dat almal hulle moet bekeer. Dis die hart van die Here, dis die hart van die God wat ons dien. Nog 'n skrif wat die Here my gee, Jakobus 5 vers 15-16. As hulle gelowig bid, sal dit vir die sieke genesing bring. Die Here sal hom gesond maak. Ons weet die Here kan geestelik, vleeslik en verstandelik gesond maak. As hy gesondig het, sal dit hom vergewe word. Bely julle sondes eerlik teenoor mekaar en bid vir mekaar sodat julle gesond kan word. Die gebed van 'n gelowige het 'n kragtige uitwerking. Dis die skrif wat die Here vir ons gee. Alles nog op sondebely, die vleeslike afdeling van 'n persoon se liggaam. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee om met julle te deel, Johannes 3 vers 36. Luister mooi na hierdie pragtige woorde. Wie in die Seun glo, het die ewige lewe, hard en duidelik. Wie egter aan die Seun ongehoorsaam is, sal die lewe nie sien nie, maar die straf van God bly op hom. Alright, hard en duidelik, daai woorde praat hard, dis die koet wat hier praat, dis die Bybel wat met ieder en elk van julle praat. Nog 'n skrif wat die Here vir my gee, 1 Johannes 1 vers 8 en 9, luister na die woord van die Here, as ons beweer dat ons die sonde het, die bedrieg ons onsself en is die waarheid nie in ons nie, maar as ons ons sondes bely, hy is getrou en regverdig, hy vergewe ons ons sondes en reinig ons van alle ongeregtighede, so daar kom sondebelydenis in, natuurlik, ons moet ons sondes kan bely. Nog skrifte wat die Here vir my gee, wat julle natuurlik op julle eie kan gaan lees, is Matteus 13 vers 14 en 15, en dan in hakies het ek daar geskryf, Jesaja 6 vers 9 en 10, Markus 4 vers 12, Johannes 12 vers 40, en Handelinge 28 vers 26 en 27. Alright, dan Matteus 15 vers 8, 1 Korintiërs 15 vers 34, Johannes 8 vers 36, 1 Samuel 15 vers 29, God is getrou natuurlik aan sy woord, ook Numeri 23 vers 19, God is getrou aan sy woord, jy kan dit op jylle eie gaan lees. Met bevryding, dit is baie belang, nou werk ons aan die siel en geestes areas van 'n persoon se liggaam. So met bevryding werk ons aan die siel en geestes afdeling van 'n persoon se liggaam. Alright, onthou jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en vlees. Hy daar gee die Here vir my skrifte om met julle te deel. Johannes 3 vers 16 sê die Here, want so lief het hy die wêreld gehad dat hy sy enigste gebore geseën gestuur het sodat elkeen wat hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal behaal. Alright, maar dit is waar baie geestelike leiers en profete en dominees natuurlik stop. Hulle lees nie verder aan nie. Nou ek lees vandag vir julle verder aan Johannes 3 vers 19 tot 21. Luister wat moet gebeur. En so kom die skeiding. Daar kom 'n skeiding. Die lig het na die wêreld toe kom, dis Jesus Christus, die waarheid, en tog het die mense eerder die duisternis as die lig liefgehad. Baie mense geniet die wêreld, hulle geniet die sondes, want hulle dade was sleg. Elkeen wat kwaad doen, haat immers die lig en kom nie na die lig toe nie, sodat sy dade nie aan die kaak gestel moet word nie. Maar wie volgens die waarheid handel,
kom na die lig toe, sodat dit duidelik kan blyk dat sy daar in gehoorsaamheid aan God gedoen is. Jy sien my liewe broer en suster, daar moet 'n skeiding kom tussen lig en duisternis. Jy moet van die sonde kan breek en in gehoorsaamheid en alle opregtheid en liefde moet jy jou lampe volmaak en jou lig laat skyn in 'n donker, siek, perverse, bose wêreld hier buite kan. Nog 'n skrif wat die Here gee wat gepaard gaan met die geestelike aspek, die siel en gees is afdeling van 'n persoon se liggaam wat op bevryding neerkom is Handelinge 26 vers 18 tot 20. Ek lees dit vir julle. Jy moet hulle oë oopmaak sodat hulle van die duisternis tot die lig en van die mag van die Satan tot God kan bekeer. Deur in my te glo, sal hulle sondes vergewe word en sal hulle deel word van die volk van God. Ek het eer vir die mense in Damascus en in Jerusalem en toe deur die hele Judea en daarna vir die heidene nasies gepreek, dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God moet bekeer. En dit moet hulle bewys met dade wat hulle bekering pas. Jy sien, jy kan nie vergifnis van sonde kry in die naam van Mohammed nie, of in die naam van Ali nie. Verstaan jy? Jy kan genade ontvang en vergifnis ontvang alleen uit die naam van Jesus Christus. Johannes 14 vers 6, hy is die weg, die waarheid in die lewe, niemand kom na die Vader toe behalwe deur hom nie. So hy is die enigste God en die heerskappy is aan Jesus Christus gegee, alle mag en krag op hemel en op aarde, en al wat jy sonde is, al waar jou sonde vergewe kan word, is natuurlik deur Jesus Christus, baie belangrik. Dan gaan ons verder aan 2 Korintiërs 7 vers 1 wat die Here vir my gee, ek lees dit vir julle. Geliefdes, luister mooi, hierdie beloftes is ook vir ons, laat ons dan reinig van alles wat liggaam, dit is vlees en gees, verontreinig, en ons in gehoorsaamheid aan God volkome aan hom toewy. Jy sien my liewe broers, sister, die woord praat hard en duidelik. Die Here gee vir my ook 1 Samuel 16 vers 7 wat jy self kan lees, en natuurlik 1 Korintiërs 12 vers 10 wat die Here ook van ons uitwys dat onderskeiding van gees, dit is natuurlik hoekom dit een van die 9 gawes van die gees is, wat ons gaan gebruik die onderskeiding van gees om natuurlik bevryding te doen en te onderskei tussen die geeste as ons natuurlik bevryding doen. So baie belangrik, ons moet onthou dat Jesus, luister baie baie mooi, luister mooi wat ek sê, ek is amper klaar, ons moet onthou dat Jesus die Seun van God is, die Christus. Jesus het onbeperkte gawes van die Heilige Gees af ontvang, my liewe broer en suster. Hy kon sondes vergewe, hy het die mag gehad om sondes te vergewe en ook demone uit mense uit te dryf. Ons ontvang almal afsonderlike gawes van die Heilige Gees af. Dis hoekom daar 9 gawes van die Gees en dis hoekom ons deel word van die een liggaam van Christus, die bruid van Jesus, die geestelike volk van God. Ons moet mekaar bedien met ons geestelike gawes wat ons van God ontvang het. Al 9 gawes van die Heilige Gees moet binne jou kerk werksaam wees, anders is daar 'n probleem. Alraai, so baie baie, al 9 gawes. Die kerk bestaan nie net uit een ou wat voor in die kerk staan en preek, almal is klaar, die kerk is, drink 'n koppie koffie, koek sister, en nou gaan ons huis toe nie. Al 9 gawes moet binne jou kerk kan werksaam wees, anders is daar definitief 'n probleem. Die skrif wat die Here my gee om dit te staaf en bevestig is 1 Korintiërs 12 vers 1 tot 11 wat jy op jou eie kan lees. Dan, daar is 'n baie groot verskil tussen wereldse wysheid en hemelse wysheid. Nou my liewe broer en suster, baie van ons geestelike leiers, predikante, pastore, dominees, en nie almal nie, asseblief moet my nou nie met klippe gooi en stokke slaan nie, maar baie van hulle het uit die skool uit gekom, besluit hulle gaan 'n predikant word, hulle gaan swat as teoloog vir 6 of 7 of 8 jaar, en op universiteit, en toe hulle nou deurkom op universiteit met wêreldse wysheid, het hulle 'n sertifikaat gekry, hulle is ingesweer, en dit is nou outomaties hulle toestemming en reg om in die naam van die Here te preek, te profeteer, te trou, te begrawe, en natuurlik, ja, te doop, te trou en te begrawe. Nou my liewe broer en suster, wie het hulle opgeroep? Het God hulle opgeroep, of het hulle self opgeroep? En dit waar baie, baie groot probleme, nie net in Suid-Afrika in ons kerk is, maar ook oor see. Nou, luister na die woord van God, daar is 'n baie groot verskil tussen wêreldse wysheid en natuurlik hemelse wysheid wat jy van die Heilige Gees af ontvang. 1 Korintiërs 1 vers 19 tot 21 gee die Here vir my daar om vir almal te lees. Daar staan tog geskrywe, die wysheid van die wyses sal ek vernietig, en die geleerdheid van die geleerdes sal ek tot niet maak. Waar is die wysgeer van hierdie wêreld nou?
Waar is die skrifgeleerde? Waar die slim woordvoerder? Het God nie die wysheid van die wêreld tot onsin gemaak nie? Dit was die bedoeling van God in sy wysheid, dat die wêreld nie deur geleerdheid tot kennis van God sou kom nie. Daarom het God in sy goedheid besluit om deur die prediking, wat vir die wêreld onsin is, die te red wat glo. Verstaan jy, daai woord is kragtig. Baie belangrik, Jesus het nie geleerdheid gehad nie, en daar staaf en bevestig ek dit met Johannes 7 vers 14 tot 18, wat julle op julle eie kan leer, Jesus het nie geleerdheid gehad nie. Ook Petrus en Johannes was ook nie geleerde mense nie, dit kan julle lees in Handelinge 4 vers 13, julle kan dit op julle eie lees. Nie almal sal die geestelike afdeling van ons geloof verstaan nie, dit is baie duidelijk, baie mense soek al die probleme in die land en al hulle antwoorde in vlees, en hulle sien nie die geestelike aspek van ons geloof raak, en hier gee die Here vir my die rede daarvoor, nie almal sal die geestelike afdeling van ons geloof verstaan nie, en die skrif wat die Here vir my gee om dit te staaf en te bevestig met almal van julle, excuse toch, is 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 16, aan ons dan het God dit deur die geest, dit is die Heilige Geest bekend gemaak, want die geest, dit is die Heilige Geest, deursoek alle dinge, ook die diepste geheimenisse van God. Wat mens ken die verborge dinge van een mens, behalwe die gees van die mens wat in hom is? So ook ken niemand die verborge dinge van God nie, behalwe die gees, dit is die Heilige Gees van God. Die gees, die Heilige Gees wat ons ontvang het, is nie die gees van die wêreld nie, maar die gees, die Heilige Gees wat van God kom. So weet ons wat God ons uit genade geskenk het. Dit verkondig ons ook, nie met geleerde woorde wat die menslike wysheid ons leer nie, maar met woorde wat die Gees, die Heilige Gees ons leer. So verklaar ons geestelike dinge aan mense wat die Gees, die Heilige Gees het. Die mense wat nie die Heilige Gees van God het nie, aanvaar nie die dinge van die Heilige Gees van God nie. Vir hom is dit onsin. Hy kan dit ook nie verstaan nie, omdat dit geestelik beoordeel moet word. Die mens wat die Gees, dit is die Heilige Gees van God het, kan die waarde van alle dinge beoordeel, maar self kan hy deur geen mens beoordeel word nie. Daar staan geskrywe, wie ken die gedagtes van die Here? Wie sal hom raad gee? Maar ons het die Gees, dit is die Heilige Gees van Christus. Jy sien my broer en sister, die Bybel praat klipsteenhard. Ons gaan verder aan. Die Here gee vir my voorbeelde van geestelike manifestaties en bevryding in Godse woord, wat ek ook met julle kan deel, julle kan dit op julle eie natuurlik gaan deurlees, Matteus 16 vers 23, daar sal julle sien die Satan wat deur Simon Petrus manifesteer, Handelinge 13 vers 8 tot 12, Elimas die tovenaar, julle kan dit gaan lees, Handelinge 16 vers 16 tot 18, dit is waar bevryding van plaasvind van 'n waarseersgees, julle kan dit daar gaan lees, Handelinge 19 vers 11 tot 20, natuurlik die seun van Skewe wat bevryding wil gedoen het, natuurlik het hy demoon onder hulle ingeklim, ek glo en vertrou ook dat hulle in die naam van die Here praat, dat hulle was nie geroep om die werk vir die Here te doen nie, en ja, daai demoon het gepraat, hy het vir hulle sê, hy ken vir Paulus en vir Jesus ken hy, maar van hulle het hy nog nooit gehoor nie, en hy het onder hulle ingeklim en hulle aan die brand geslaan, dit kan julle lees, Handelinge 19, 11 tot 20, dan die baie bekende skrif, 2 Korintiërs 12 vers 7 tot 10, Paulus se doring in die vlees, dit is daar waar die Here 'n bose gees oor Paulus toegelaat het, om hom met die vuiste by te dam, as hy te hoogmoedig raak, verstaan, baie, baie belangrik, so dit is die skrifte wat die Here vir julle gee, wat geestelike manifestaties en bevryding Godse woord aan betref. Die persoon wat vir my die grootste ore, my liewe broers het te hoor hierso, die persoon wat vir my die grootste ore in my lewe aangesit het, was 'n Christen gewees, wolf en skaapkleure soos hulle sê, hypocrite soos ek hulle noem, skynheiliges, die woord waarsku ons teen sulke diepe Christen, hulle die uiterlike skyn van godsdienst, vertaan jy, hulle lyk soos wit gepleisterde grafte, maar diep binne lê die doodsbene rond, dit is daar waar Satan natuurlik manifesteer, dit is nou die siel en geestes afdeling van daai type persone se liggame. Die woord waarsku ons dat ons in die late dae voor Jesus Christus kom, sal mense die uiterlike skyn van godsdienst hê, maar die krag van God sal hulle nie ken nie, en God se woord waarsku ons, bly weg van sulke mense af, dit kan julle lees in 2 Timoteus 3 vers 5,
2 Timoteus 3 vers 5, dan sê die woord, Godse koninkryk is nie 'n koninkryk van praat nie, maar immer van krag. Vertel, ons gaan nie sit in praatjies praat nie, dit gaan alles oor krag, en dit kan julle lees in 1 Korintiërs 4 vers 20, julle kan dit self gaan lees, ons moet eerder aan God gehoorsaam wees, as aan mense natuurlik, dit kan julle lees in Handelinge 4 vers 19, Handelinge 5 vers 29, kan julle op julle eie dit lees. In die Ou Testament het God van leviete gebruik gemaak om die hoofpriesterskap werk vir hom binne die tempel te doen en om regspraak te lewer onder die volksgenote. God het self profete en konings opgeroep, nie die mense nie. Jy kon nie net maak wat jy wil of jouself vir diens van God oproep nie. Dit is wat baie van ons geestelike leier van vandag nie verstaan nie. Om 'n geestelike leier te wees het 'n beroep, net soos 'n dokter, advokaat, skoolonderwyser en veearts geword. Daar is goeie geld om te maak in die naam van die Here Jesus Christus. Ek sê dit altyd en ek sê dit weer. Daar is 'n baie groot verskil as God jou oproep en wanneer jy jouself oproep. Dit is twee verskillende dinge. So kan ons ook sien hoe presidente, konings en leier van ons lande gekies word, ook die leierskap in ons kerke. Verstaan jy, ons mense kies die leiers en God het geen deel daarvan nie. Dis hoekom alles 'n gemors is. Dis hoekom daar geen vrug en seën is nie. Definitief, ons kan dit ook sien hier buitekant. Die stem van God, my liewe broer en suster, is kritiek en baie, baie belangrik. En die Here wil hê, ek moet dit met julle deel. Die Here gee vir my twee skrifte, Johannes 10, vers 3, vers 16 en vers 27. Ek lees dit vir julle, die stem van God is kritiek en baie belangrik. Hoor die woord van die Here, die skape luister na die herder se stem. Hy roep sy skape op hulle name en lei hulle uit. Ek het nog ander skape, wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. My skape luister na my stem. Ek ken hulle en hulle volg my. So baie belangrik, dit staan nie in die Bybel om die boek vol te maak. Jy moet jou Here ken, jy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister. Nog 'n skrif wat die Here my gee, 1 Samuel 12. Vers 14 en 15, luister na die woord van die Here, as jy eerbied aan die Here betoon, hom dien en na sy stem luister, en jy ook nie verset in die bevel van die Here nie, jy sowel as die koning wat oor jy regeer, sal die Here jy God by jy wees. As jy nie na die stem van die Here luister nie, en ongehoorsam is aan die bevel van die Here, sal die Here teen jy wees, soos teen julle voorvaders. My liewe broer en suster, daai skrif is hard en duidelik. Die Here gee vir my ook nog twee skrifte wat julle op julle eie kan lees. Galasiërs 5 vers 18 en natuurlik Romeine 8 vers 14. Ons moet Jesus kan lewe. Dis hoe ons moet Jesus kan uitleef. As direkte verteenwoordigers van sy koninkryk, moet ons 'n goeie voorbeeld kan stel vir die wêreld hier buite. Ons moet kan praat, skryf, hoor en optree soos Jesus Christus dit sou gedoen het. Ons moet ander mense kan vergewe, my liewe broers en susters, soos Jesus die mens vergewe het. Ons moet ander mense kan lief hê, soos Jesus die mens lief gehad het. En daar gee die Here vir my twee skrifte, dat julle kan op julle eie lees, Johannes 3 vers 16 en natuurlik 1 Johannes 2 vers 4 tot 6. Baie belangrik. God vorm en maak ons tot beeld van Christus Jesus. Hy is die pottebakker en ons is die klei. Ons almal ken daai skrifte. En daar gee die Here vir my 2 Korintiërs 3 vers 18 om vir julle te lees. 2 Korintiërs 3 vers 18. Ek lees dit vir julle. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here, want die sluier is van ons gesig af weggeneem. Ons word al meer verander om aan beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. Dit doen die Here wat die Heilige Gees is. Fantastiese skrif. En natuurlik dan wat die Here ook vir jou skrif gee wat jy self kan lees, Jeremia 18 vers 6, wat hy vir my gegee het. Ons moet kan vergewe, dit is wat God se woord van ons verwag en wat God se woord van ons lees. Ons moet mekaar kan vergewe. Daar kan jy lees wat die Here vir my skrif te gee wat jy self op jou eie kan lees, Matteus 6 vers 14 en 15, Matteus 18 vers 15 tot 17 en vers 21 tot 35. Die Here gee ook vir my 1 Korintiërs 12 vers 26 en natuurlik Efesiërs 4 vers 32 wat jy op jou eie kan gaan lees. Oortug
terechtwijzing en vermaning. Dit is baie belang. Dit is ook om die Bijbel, die Bijbel is die zwaar, dit is die woord van waarheid. Natuurlijk moet God zijn leiders in die kerken, wie ook al in groot positie sit in die synodes, in die leiderskap vat en voorstap. Vertel ons moet kan tig terechtwijzing en vermaning. Die Bijbel is hard en duidelijk wat dit aanbetref. Daar gee die Here vir my vier skrifte wat julle op julle eie kan gaan deellees. Dit is 2 Timoteus 2, vers 24 tot 26, 2 Timoteus 3, vers 16 en 17, 2 Timoteus 4, vers 1 tot 5, en natuurlijk Hebreërs 4, vers 12, baie, baie belangrijk, vier prachtige skrifte daai. Valse geestelike leier wat praat in die naam van die Here sonder gesag, autoriteit of toestemming, sal verantwoording doen op die finale dag van oordeel. Ons is Godse instrumente, nie hy ons instrument nie. Die woord sê, niemand sal iets op aarde kan doen, dat dit nie uit die hemel aan hom gegee is nie. Sorg dat jy binnen Godse wil en wee wandel. Moe nie buiten jou gesag en autoriteit praat, skryf of optree nie. Kry al jou opdragte van die Heilige Gees af. In my eie privaat lewe, voordat ek tot bekering gekom het, was ek 'n transporter van beroep gewees. Deur ongeregtigheid het ek alles in my lewe verloor, my besigheid, ek het alles verloor. In 2013 het God my opgeroep vir diens vir sy koninkryk. Ek het tot bekering gekom en God het my geseën met fantastiese gawes van die Heilige Gees af. Ek is opgeroep, julle kan die skrif op julle eie gaan lees, in Jesaja 42, 1 tot 4, in Lukas 4 vers 18 en 19, en in Jesaja 61 vers 1 en 2, word my roeping en salving weer eens deur die Here gestaaf en bevestig. As jy wil voorstap as geestelike leier van 'n kerk, moet jy 'n lopende voorbeeld vir die wêreld kan wees. Jy kan nie vir mense leer om jou Sabbatdag te heilig, as jy dit self nie eers doen nie. Jy kan nie vir lidmate leer dat pornografie verkeerd is, as jy self daarin vastgevang is en jy self daarna kyk nie. So kan jy ook nie vir mense leer dat overspel, onsedelikheid, homoseksualiteit, moord, verkrachting, diefstal, afgodsdienst en haat sonde is, as jy dit self nie eers kan weerstaan nie. Dit is 'n ongelooflike groot verantwoordelikheid, my liewe broer en suster, om 'n geestelike, christelike leier voor in die kerk te wees, waar jy ook al stap, waar God jou stuur, is 'n absolute groot verantwoordelikheid. Onthou, jy kan nie oordeel, as jy die woord van God praat, vermaan, tig of terechtwijs nie, onthou dit altyd. Of vir my te sê, byvoorbeeld, ek oordeel, is net so goed, jy sê God oordeel, want ek praat uit die woord van God uit. Verstaan is so, die woord is hard en wilik, die woord sê, jy sal nie net van brood lewe nie, maar van elke woord wat in die mond van God kom, moet nie mislei word deur die wêreld nie. Die Satan sal enigiets doen om jou van die pad van waarheid te mislei en te verlei. Staan sterk in jou geloof, volharde gebed en moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. Daar gee die Here vir my omtrent so 6 skriffies wat jy op jou eie kan gaan lees. Ek gee dit vir julle Deuteronomium 18 vers 20, Johannes 3 vers 27, Johannes 19 vers 10 en 11, Romeine 10 vers 15, 2 Korintiërs 11 vers 12 tot 15 en natuurlik dan Jakobus 3 vers 1. Baie, baie belangrik. Onthou altyd, God verhoor nie die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Ek sê dit weer, onthou dit altyd, God verhoor die gebed van 'n sondaar nie, maar wel van 'n regverdige. Johannes 9 vers 31 en 1 Petrus 3 12, jy kan daai skrifte op jylle eie gaan lees in jylle eie tyd. Gevolgtrekking, na sondebelydenis en bevryding sal jy verlos en vry wees deur die krag van die Heilige Gees, deur die bloed van die lam. Die naam van Jesus is soos een groot tsunami, geen bose mag kan daarteen staan nie. Ja, jy is nie meer 'n slaaf van die sonde nie. Die dood het geen reg, geen seggenskap oor jou nie. In Jesus Christus het jy gesterf, God het jou lewendig gemaak, jy lewe in die ewige lig en waarheid van die Heilige Gees. God het eiendomsreg oor jou. Jesus het juist die vloek aan die kruis geword, sodat ons elke seën en belofte van God kan ontvang. Ons moet staan op daai beloftes, ons moet dit ons sinne maak, alles wat Jesus vir ons kom doen het. Mag God daardeur verheerlik word. Hy verlos en maak ons vry, siel, gees en vlees. Hy was ons skoon, witter as sneeuw, alles tot lof en eer van sy koninkryk, van sy heilige naam. Jy kan nie, my liewe broer en suster, jy kan nie 'n lou Christen wees nie. Jy moet of warm wees of koud. Jy kan nie in die middel ronddwaal nie, want God sal jou uit sy mond uitspoeg.
Dit is wat Openbaring 3 vers 15 en 16 ons leer. En Satan gaan natuurlik kapitaliseer daarop. En op die ou einde van die dag beklei ons mense onderliggend met mekaar en daar is nie 'n wenner in die saak hier. Die Satan lag ons uit. En hy skep verdeeldheid en hy skep natuurlik afgunstigheid. Dit is wat hy natuurlik wil bereik deur alles. My werk is om te praat, of jy luister of nie. Op die finale dag van oordeel wil jy nie voor Jesus staan en hakkel nie. Jy wil weet waarheen jy gaan. Nooit sal jy eendag vir God kan sê jy het nie geweet nie, want die Here weet jy is gewaarsku. Die Here sal vir jou sê, soggens en saans stuur ek my profete na jou toe, maar jy wil nie geluister het nie. Dan gaan jy verantwoordelikheid moet vat vir jou ongehoorsaamheid. Ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek spreek, en dit wat ek na die tafel toe bring, dit wat ek vir mense leer, dit wat ek in die woord lees, het ek met daad buitenkant in die oorlogsvels gebruik, gestaaf en bevestig, en ek het volle kennis, wysheid en ondervinding in die geestesrealm opgedoen. Dit is iets wat niemand, my liewe broersuster, van jou kan wegvat nie. Ons moet mekaar kan bystaan en help. Jy kan daarna luister, jy kan het aflag, jy kan 'n grap daarvan maak. Op die ou einde van die dag gaan jy voor die Here staan, net soos ek voor die Here gaan staan en rekenskap gee, veral as dit kom by jou geestelike leierskap in die kerk, waar jy in die kerk as deel is van die enginekamer van die gemeente om skape te lei tot eer en verheerliking van die Here se koninkryk. Ons almal glo in God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Ons glo in die engele, ons glo in die hemel. Maar ons mense wil nie glo in Satan en al sy bose magte nie. Ons wil nie glo in die hel nie. My liewe boetie en sissie, dit is realiteit. Dit is in gees. Jy kan hom nie sien nie, want jou geestesoog is toe. As jy nie glo in Satan en sy bose magte nie, kan jy onmoontlik ook nie glo in die Heilige Gees nie, want al twee is in gees. Jy het die Heilige Gees ontvang. Kan jy die Heilige Gees sien? Nee, my liewe broer en suster, jy kan hom nie sien nie. Nou net so kom Satan al sy bose magte ook na jou toe. Hy kom nie met 'n tas en 'n paar spoke na jou toe nie. Hy kan jou geestelik aanval, hy kan jou natuurlik vleeslik aanval, wat hy deur mense manifesteer, wat hy mense misbruik as vestings om al sy vuil werk te doen hier buite. So ja, ongelukkig, baie van ons mense wil alles in vlees uitredeneer en sien die geestelike aspek van ons geloof totaal en al nie raak nie. Dit is waaroor ons geloof gaan. Van die eerste boek in die Bybel, regdeur tot op die einde van die boek, is dit 'n skeiding tussen lig en duisternis, leene waarheid en tussen God en Satan. Dit is waaroor alles gaan. Dit is waaroor ons Christen geloof gaan en ons moet die vyand kan sien vir wie hy werklik is. Die woord leer ons dat iemand wat in Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou is verby, die nuwe het gekom, 2 Korintiërs 5 vers 17. Ons moet onthou dat Jesus, wat ons rolmodel is, nie sondes gehad het toe hy gedoop is nie. En die meeste van al ons Christelike instellings, kerkinstellings, word ons gedoop sonder dat enige sondebelydenis of bevryding gedoen word. Klein of groot doop, dit maak nie saak nie. Die geheim lê binne sondebelydenis en bevryding. Nou, hoe moet 'n mens 'n vernuwe persoon in Christus wees as jou siel en gees nog vol goggas is? Jy is nooit gesuiwer en geheilig nie. Dit is waar een van die grootste probleme binne ons kerke lê. Satan kapitaliseer op die kerk se foute. Hy bui dit uit. Dit is ook hoekom ons geloof kragteloos is. Daar is geen vrug en seën in die werk wat ons doen nie. Sondag vir sondag word daar kerk gespeel. Ons kom nie by die job van die Here uit nie. Baie Christene is skelm en skynheilig. Jy kan niemand vertrou nie. Dit is alle slegte vrugte van 'n onderliggende wortelprobleem in baie van ons Christene se lewens. Sondebelydenis en bevryding is kritiek en baie belangrik om vry te kom van enige bloedlynvloeke, siel en geestesbindings, onvergewensgesindheid, bloedverbonde en sondes in jou lewe. Ek sê nie jy het nooit die Heilige Gees ontvang nie, maar deur die geestelike regte in jou lewe sal die Satan jou blind en doof maak vir die egte suiwer evangelie van Jesus Christus. Die Satan se ketting sal jou verhoed om die volle omvang van jou bekering te ervaar en te beleef hier buite. Jy sal ook nie die stem van die Heilige Gees kan hoor nie. Jy sal sukkel om weerstand te bied teen die sonde wat nog al die pad deel van jou siel en geestes areas van jou liggaam is. Jy sal nie weet wat 'n gawe jy van die Heilige Gees ontvang het nie. Jy sal ook nie weet hoe om dit te gebruik nie, alles omdat jy met 'n halwe waarheid bedien is. Om 'n glas skoon te kry, moet jy binne en buite was. Eers dan sal die glas skoon wees en reg wees vir gebruik. In my 6 jaar van bevrydingswerk en ondervinding vir die Here, het die Here my stelselmatig kom leer dat hy van my verwag.
daar wat baie kere wat ek 'n probleem, wat ek 'n probleem nie kon uitsorteer nie, dan kom ek terug huis toe en bid daaroor. Dan gee die Here vir my die resep om 'n sukses van bevryding te maak, van die bevryding te maak, om oorwinning en deurbraak te bewerkstellig. Deur baie val en opstaan, ook deur baie rugstekery en beproewings, het die Here my sterk gemaak om vandag die regte vyand in die oë te kan kyk. Ek weet hoe val Satan aan. Ek weet hoe manifesteer hy en hoe hy mense misbruik om al sy vuil werkie buite te doen. Ek weet hoe hy kom om huwelike, kinder, volke en nasies te verwoes. Ons Christene slaap en het nie idee wat die geeste, wat geestelik om ons aangaan nie. Sondag vir sondag wil ons koeksisters eet en koffie drink. Ons is hard op pad hemel toe, maar niemand doen wat God van hulle verwag nie. Alles gaan net oor onsself, ons goue trone en skatte. My liewe broer en suster, dit wat ons lees in God se woord, sit ons in praktyk op ons lewens neer. Ek sien hoe die Heilige Gees demone uit mense uitdryf. Ek sien hoe die Heilige Gees siektes soos kankers gesond maak. Ek sien hoe die Heilige Gees my lei in waarheid. Hoe hy my beskerm en sorg vir my. Waar die Here my ook al uitstuur, is die voorsiening van geld, slaapplek, transport en tolhekke klaar in plek en gereël. Ek moet net geloof in my voete sit en doen wat die Heilige Gees van my verwag. Ek moet net gehoorsaam wees. Nie swaai en draai aan God se woord nie. Ook nie compromise aan die woord van waarheid nie. Alles gaan oor gehoorsaamheid. Jy kan nie vir God sonder geloof en gehoorsaamheid behaag nie. Die Satan sal jou tot 'n val bring. Ek ken hom. Ek sal nie waag om ooit die mag en krag van Satan te onderskat nie. Hy is baie slinks. Hy kom soos 'n dief van die nag, soos 'n engel van die lig, soos 'n brinnende leeu op soek na iemand om te verslind, om te verskeer. Dit is hy. Dit is hoe hy opereer. Dit is hoekom ek sê, jy kan nooit saampraat as jy nie self in die oorlogveld betrokke was nie. In ons kerke word daar geprys en worship, daar word gepreek en woord gebring, kollekte word en dankoffer word ingeneem. Maar die mees belangrikste eienskap van ons geloof vind nie binne ons kerke plaas nie. Dit is sondebelydenis en bevryding. Dit is waar die groot probleme lê. Satan het baie geestelike regte oor ons Christene hier buite. Dit is hoekom baie nie God se stem kan hoor nie. Hoe moet die Here jou uitstuur? Hoe moet hy jou gebruik, my liewe broer suster? Hoe wil jy om deel maak van jou huwelik, jou gesin, jou gesondheid, jou kinders, jou werk, jou besigheid, jou finansies, as jy nie eers met hom kan praat nie? Dit is net so goed, jy gaan oorlog toe sonder geweer. Dit is net so goed, jy hardloop soos 'n afkop hoender rond en jy weet nie in watter rigting om te gaan nie. My liewe broer sitter, jy kan nie sê waar by jou huis uitstap, 'n groot klip gaan haal in jou tuin, om skoon was, op jou sitkamertafel sit en hom aanbid, want hy praat ook nie terug met jou nie. Daar is geen vrug en seën op jou lewe nie. Klink dit bekend? Wel dit, my liewe broer en suster, is die waarheid. Die Satan is verantwoordelik vir al hierdie verdeeldheid tussen ons mense. Jy het 'n godsdienstige reg natuurlik om van my te verskil. God wil nie ons moet beklei oor die woord nie. As jy dan werklik die Gees van God ontvang het, moet jy die stem van die Heilige Gees kan hoor, binne jou hart natuurlik. Jy moet die woord kan toets met die woord. Die Heilige Gees sal jou lei in waarheid en jou natuurlik ontvanklik maak. Hy sal jou oortuig vir die waarheid. My werk is om te praat of mense luister of nie. Die Here wys vir my dat baie van ons Christene het hulle sondes aan hom bely en hy het hulle vergewe, maar die geestelike regte van Satan is nie gebreek nie. Baie kere is daar slegte gewoontes in jou lewe. Dit is alles sytakke en slegte vrugte van 'n groot wortelprobleem in jou lewe. Deur die stem van die Heilige Gees word die wortelprobleem geopenbaar. Satan sal nooit die liggaam uit vrye wil uit verlaat nie. Dit is hoekom onderskeiding van gees en een van die 9 gawes van die gees is. Die grond moet reg en goed voorberei word voordat enige bevryding kan plaasvind. Mense moet weet wat dit beteken om tot volle inkeer te kom. Hulle moet weet wat God van hulle verwag en hoe die Satan hulle kan aanval. Die laaste ding wat jy ooit in jou lewe wil doen is om weer in dieselfde sonde terug te val of vasgevang te word. Die woord sê, wanneer 'n onrein gees uit 'n mens weggaan, swerf hy deur dorstreke op soek na 'n rusplek. As hy dit nie kry nie, sê hy, ek gaan terug na die huis waaruit ek weggegaan het. Hy kom dan terug en kry dit onbewoon, skoon en aan die kant. Dan gaan haal hy 7 ander geeste nog slegter as hy self en hulle trek saam met hom in en gaan woon daar. Aan die einde is so mens slegter daarin toe as aan die begin. So sal dit ook gaan met die slegte mense van vandag. Dit kan jy lees in Matteus 12
Natuure vers 43 tot 45. Dit is kritiek en baie belangrik. Wie ook al bevryding doen, moet geroep wees om die bevrydingswerk vir God te doen. Hy moet sy opdrag van die Heilige Gees af ontvang. Hy moet na die stem van die Heilige Gees kan luister en gehoorsaam wees aan al Godse opdragte. Jy kan nie net doen en maak wat jy wil nie. Dan is jy niks anders as 'n valse profeet nie. Die Satan sal jou aankla in Godse troonkamer vir ongehoorsaamheid. Die Satan sal jou wel tot 'n val bring. My liewe broer en suster, ek sluit af. Ek glo en vertrou dat almal vandag kan sien dat almal van ons skuldig is. Niemand is onskuldig nie. Niemand het 'n stok in die hand of 'n klip om te gooi as ons self vingers na ander wys en ons eie lewens is nie eers reg nie. Almal maak foute, almal het swakheid in hulle lewens, maar ons wat sterk is in geloof, moet juist bid vir die wat swak is. Die woord sê, jy wat staan moet oppas dat jy nie val nie. Die gees is sterk, maar die vlees is swak. Waak en bid, wees opreg soos duim en versigtig soos slange. Daar's net een wat goed is en dit is ons Vader wat in die hemel is. Tyd vir terugdraai na die Here toe, my liewe broer en suster. Vandag het jy die egte suiwer evangelie van Jesus Christus aangehoor. Die keuse is in jou hande wat jy daarmee gaan doen. Niemand gaan jou verplig of forceer om 'n keuse te maak nie. Elkeen van ons is verantwoordelik vir ons eie keuses en besluite. Elke knie sal buig en elke tong sal bely dat die Here God is. Daar is net een God, my liewe broer en suster. Die bose magte glo dit ook en hulle sidder van angs. Dit kan jy gaan lees in Jakobus 2 vers 19. My raad vandag aan ieder en elk wat na hierdie voice note luister, na hierdie video luister, bekeer, erken, bely en distansieer van alle sondes in jou lewe. Gaan vir bevryding by mense wat weet wat hulle doen, wat deur God geroep is om die bevrydingswerk vir hom te doen. Alles deur die krag van die Heilige Gees. Die genade van God en die bloed van die Lam is daagliks, is elke dag daar vir jou om vry te kom van die bose gevangenskap van Satan en sy bose koninkryk. Die naam van Jesus is soos een groot tsunami. Geen bose mag kan daarteen staan nie. Maak vandag nog die regte keuses in jou lewe. Doen wat Jesus sou gedoen het. Vir baie was dit te laat. Moenie jy dieselfde fout maak nie. Voel gerus welkom om hierdie leerstelling met jou gesin, jou familie, jou vriende, vriendinne, werknemers en werkgewers, jou geestelike leier of Christelike kerkinstansie te deel. Mag die Here Jesus Christus, mag die Here se perfekte wil geskied oor hierdie leerstelling en wees geseend in die Here Jesus Christus. Jesus liefde, vrede, seën en voorspoed word vir almal toegewens. Dankie vir almal se luister, dankie vir die voorreg om hierdie woord te bring. Mag die Here julle ontvanke maak, mag hy julle oortuig deur die Heilige Gees, mag hy kunsmis in water gooi en die lande inoes as die saad ryp is. Ek bid dit alles in Jesus Christus se kosbare naam. Amen. Goeiemôre almal. Ek groet julle in die naam bo alle name, Koning Jesus Christus.